So raak vir rugby Currie Beeker podcast, die derde episode. Dis al sien weer die slag met Reden Steenkamp oor 'n paar van die wedstryde, ons 'n paar ander manne ook gesels oor die Bulle en die Lions onder andere. Maar hallo Reden, lekker dinge begin waar word hierso, né? Hallo MW, ja, dinge raak warm op die rugbyveld, maar soos jy kan sien, hier in die Vrystaat word dit glad nie warm nie. Maar ja, nee, die kompetisie is besig om lekker spoed op te tel. Ek hou daarvan. Ons het dit verwag. Ons het gesê die ouens gaan mekaar 'n bietjie vat en dit is besig om te gebeur en dit is uiteraard baie lekker om te sien. Ja, daar was 'n paar wedstryde wat die wenkbrauw laat lig het hierdie naweek. En een van hulle is die Griekwas wat gewen het teen 'n span wat vol Springbokke gelaai was. Nou wel, die Springbokke was wel van die veld af toe die Griekwas hulle Lazarus terugkeer gemaak het en die wedstryd gewen het op die einde van die dag. Maar die feit van die saak is hulle was vol Springbokke. Hulle moes meer verder voorgeloop het seker, né? Wat ek dink van daai wedstryd? Dit was 'n baie eienaardige game om te kyk. Ek het dit baie geniet. Jy weet, ek het nou al gesê dis geen geheim nie. Ek het 'n sagte plekkie vir Griekwa, so as hulle daai tipe van Houdini tricks uithaal, is dit lekker om te sien. Die saak kan hulle self maar net skop in, ja. Jy weet jy gaan Kimberley toe. Jy weet jy is op teen 'n Griekwa span wat kwaad is. Hulle is die helling gewees na laas naweek. En jy moet weet jou eie game is al wat genoeg gaan wees. As jy enigsins van die nommer af is, gaan jy dit kry. En wel, in daai opsig twee goed MB. Eerstens, hoekom het die Sharks so 'n groot voorsprong laat gaan? Hoekom het hulle nie persentasie rugby begin speel en die game in Griekwa se helfte gevat? Hoekom probeer hulle alles hardloop in dit maak nie vir my sin nie. Maar die ander vraag dan, hoekom inderdaad hy Springbokke afhaal? Is hulle dalk aangesien om player management toe te pas en ja, julle kan julle 5 Springbokke kry, maar hulle mag nie die hele game speel nie. Hulle kan sê maar 'n maksimum van 50 minute kry. Dit is moontlik. Ons sal dit nie weet nie. Ek wil amper in die saak se guns dit aanvaar dat dit was die voorwaarde waaronder hulle ouens soos Apolele Fassie en nog spelers teruggekry het. Maar ja, selfs dan, as jy 5 Springbokke terugkry wat in topkondisie is, en jy het hulle vir 50 minute, moet jy daai game wen. Ek laat my niks anders vertel. Jy moet hom wen. So, ja, baie gutsy performance teen Griekwas, deur Griekwas, om hulle self terug in daai game te kry. Hulle het nooit opgehou glo nie. Nooit. Jy kon dit sien. Selfs toe die Sharks kort voor die einde gaan druk om die telling 31-31 te maak. Hierdie Griek was nog steeds nie opgehou glo nie. Ander spanne sou ek weet nie dalk gesê het vir die draw. Hulle sou gesê het luister hierso, kom ons speel 'n persentasie rugby. Ons was 24-7 of wat ook al agter. Ons het hierdie game op 31 elk. Kom ons vat dit reg huis toe. Hierdie Griek was nie. Nie die Griek was nie. Hulle het eerder die Sharks huis toe gestuur. En daarvoor moet jy vir hulle klap. Ek dink dit is 'n goeie ding dat hierdie Springbokke so ingeparachute word. Jy weet, ek wil dit moet onwrigtend wees. Jy het nie verwag jy hulle moet speel nie. Jy het nie gedink jy JP Petersen is nou die afrigter daar by die saak wat ons toe uiteindelik uitgevind het na hulle so die graf geswyg het tot dit daar voor die toernooi. En die ou moet was nie hy het sekerlik nie beplan om vir Andre Esterhuizer en Trevor Nyakani in sy span te hê nie. En skielik is hulle daar, maar ook net as jy gesê dalk net vir 50 minute. En nou moet hy oudtjes wat hy eintlik besig was om voor te berei om weet to make the step up moet nou terug staan. Want hulle het net verloor teen die Lions. Jy gaan nou praat oor die skoppers wat punte op die wedstryd op die veld gelos het. En Lionel Cordier daai wedstryd teen die Lions vir die Sharks verloor deur hy laaste skop mis te skop onder andere. Nou kom hulle met die Springbokke daaraan. Hulle kan hulle nie heeltyd gebruik nie. En hulle toe nou soos verwag. Jy moet dan dink die Springbokke gaan nou sekerlik 'n groot voorsprong opbou en hulle het dit toe reg gedoen. Maar op die einde van die dag kan dit nie goed wees vir die Sharks om so en dit was vir die Bulle dieselfde met Jan Hendrik wat skielik op stit moet gaan speel en weet hy kan klaar weer hierdie naweek nie speel nie. Dit moet tog sekerlik ontwrigtend wees. En Rassie is dalk nie heeltemal regverdig om hierdie tipe ding van hierdie spanne te vra nie, of wat dink jy? Ja, kyk, almal van wat se kant af jy dit kyk MW. Vir jare lank kom ek vat jou terug na die suksesvolle Nieu-Seeland jare. Leading up na die 2011 World Cup en daarna en tot en met 2017. As jy gaan kyk na die Super Rugby blueprint wat hulle gehad het in Nieu-Seeland. Hulle het 5 Super Rugby spanne. Elkeen van daai spanne, elkeen van daai spanne speel in wese dieselfde game. Met
minor veranderinge. Met ander woorde, as jy die afrigter is van die Hurricanes, nê, is daar vir jou 'n blueprint gegee en jy kan tot in 'n sekere mate daarvan afwyk, maar daar sekere goed wat jy by moet hou en die gedagte agter dit was almal koop in 'n All Black rugby. En as jy 'n besering het, vat die 2011 finaal. Nee, as gesprekende voorbeeld. Hulle het hulle eerste 2 of 3 losskakels aan beserings afgestaan en Steven Donald het ingekom en daai final gewen asof hy nog sy hele lewe lank elke week vir die All Blacks speel. Hoekom het dit gebeur? Dit het gebeur en omdat jy kan na sy spel in die individueel kyk, jy moet kyk hoe hy ingepas by die span, nê? Nee? Want hy speel elke week in dieselfde blueprint. Daai 5 spanne speel dieselfde rugby, soos ek sê, met klein wysigings aan dit. So die All Blacks sê vir die Super Rugby afrigters, jy sal dit en dit en dit doen. Ja, ek sal dit en dit en dit doen. En dit het gewerk vir jare en jare. Het ons nie in wese dieselfde ding hierdie, nie heeltemal met betrekking tot blueprint, maar met betrekking tot jou provinsiale unies wat inkoop in Springbok raak. Wat sê, okay, this is for the better good. Kom ek vat as Sharks afrigter hierdie ouens in, ek gee hulle die speelkans wat nodig is om hulle match fitness vir hulle te behou, want jy kry dalk vir Trevor Nyakani nodig in jou openings rugby championship game teen Australië en Australië. Weet, ons tel dalk nou beserings op, jy weet nooit wat gebeur nie, en dan moet Trevor reg wees, en as Trevor nie nou speel en volgende week speel nie, gaan hy nie reg wees nie. Dit is vanuit 'n Springbok oogpunt, nê? Vanuit 'n provinsiale oogpunt. Ek sou dit as ek die saak se afrigter was, so ek baie gelukkig gewees het. Want wat hy word geoordeel aan sy resultate, nê? Wen, dit ons is in 'n result driven business. Dis wat rugby is, net wen tel. Al, jy moet die game geniet en die skare moet happy wees. Dit gebeur net as jy nie. As jy verloor, kom jy vra. As jy wen, is almal happy. So aan die einde van die seisoen gaan JP Petersen in die Sharks raadsaal sit in Durban. Hulle gesê, "Oké, JP, julle hierdie games gewen, julle hierdie games verloor. Daai game in Kimberley nie. Dit is almal onnodige verloor. Wat gaan jy doen volgende jaar?" Nee, weet jy, ek gaan nou volgende jaar verrassie sê, hy kan sy 5 Springbokke hou. Dit gaan mos dan nooit gebeur nie. So dis onregverdig. Dis onregverdig op die afrigters. Want wat hulle word geoordeel op wat hulle op die veld. Ek meen as jy die saaks raadslid is, dit gaan vir jou oor uitslaa en om borge te kry vir volgende jaar wat 'n wenspan wil bek. Dan stel jy nie in sulke goed belang nie. So dis eintlik 'n baie tweesnydende swaard op hierdie stadium. Want daar's twee sterk argumente te maak albei kante. Ja. Ja, ek het met die bulle gesien ook, ek het met PW en Lobbe gepraat daaroor. Jy weet hulle het instruksie gekry om vir Jan Hendrik speelkans te gee op stit. En toe moet hulle noodgedwonge vir Jaak van Rooyen wat eintlik 'n stit is op haker speel. Hy het in sy lewe nooit haker gespeel nie. Hy kon nie ingooi om sy lewe te red nie. En dit kon nie bulle gekos het teen 'n beter span. En dit sê net maar die bulle moes die Cheetahs gespeel het laas naweek en hulle het hierdie instruksies gehad, né? Dit kan eintlik groot gevolge hê en dit maak sou al vir my, ek verstaan 100% die argument van die Springbok kom altyd eerste. Ek verstaan dit. Dit is so. Maar as jy in hierdie kompetisie regtig wil hê jy moet tot sy reg kom, dan moet jy hom ook die nodige respek gee. Jy weet daar wat die ouens insit en wat hulle probeer bereik met hierdie Karibbeek. Maar ek wil jou vra hier oor terwyl ons hieroor praat. Dit is vir my baie interessant is. En Jake het op baie oor gepraat. Die spelers moet 8 weke agter een volgende ononderbroke ruskans kry. Ja. En dis 'n baie groot gedeelte wat nou met die bulle gebeur. Hulle mag nou weet hulle gaan nie hulle URC spelers gebruik nie sodat hulle almal reg en vaars is en voldoen aan hierdie vereiste wanneer die URC begin. Nou is ouens Eldrick Lou in die Springbokspan ingetrek. Kom ons sê hy word nou Saterdag gekies, né? Dan beteken dit effektief hy gaan vir die eerste ruk van die URC nie vir die bulle kan speel nie. Dieselfde met hierdie Sharks ouens. Hulle gaan nie vir die eerste ruk vir die Sharks kan speel nie. En die Sharks veral is onder geweldige druk na hulle patetiese veldtog wat hulle gehad het in die URC, né? En nou gestaan hulle verloor teen Griquas in Kimberley van alle plekke. Ek het al gewonder hoe veel ouens Andre Esterhuis wat nou die dag in Londen in die, jy weet, onder die ligte groot rugby gespeel het en nou moet hy op Kimberley gaan uitdraaf op daai klipharde veld. Jy weet dit is 'n ander tipe ding daai. Ek voel nie dis regverdig nie.
Ja, weet jy, dit gaan ook oor die spelers ingestel het. Ek dink in wese is dit regverdig, maar ek wil graag cricket hier as 'n voorbeeld inbring. Spesifiek Jonty Rhodes, dit is 'n lewensles wat ek in my lewe nooit sal vergeet nie. Dit was jare en jare terug, dis immers Jonty Rhodes. Hy het eintlik net vir Suid-Afrika begin speel. Toe sa 'n One Day International reeks in Suid-Afrika en Jonty speel iets soos die eerste twee wedstryde. En hulle haal hom toe uit die skuad uit en sit 'n ander ou. En die volgende wedstryd uit vir die Natalse cricketspan provinsiaal speel. Hulle is toe in die eendag finaal van Suid-Afrika. En Jonty is toe nou obviously in daai span. En hy's nou sommer kaptein op die dag. En ek sal nooit vergeet die Trevor Cooke voer met hom 'n onderhoud by die Munstuk, in die TOS. En hy sê Jonty, jy was jy op die grootste stage. Nou is jy ewe skielik hier. Kry jouself gemotiveerd en indien wel hoe. Toe sê hy vir hom, cricket is cricket to me, Trevor. Doesn't matter who I play. I give my best. Right. As jy dit na rugby toe vat, nê? Andre was inderdaad net nou die dag nog op sy Friday Night Lights. Nou is hy in Kimberley op 'n klipharde veld, geel gras voor 2000 mense. En hy moet nou daar perform. So dis baie maklik vir my en jou om te sê. Andre, jy's 'n professionele speler, jy moet jouself op hierdie game nou fokus. Ek dink nie dit is so maklik nie. Maar daar is wel spelers wat dit sal regkry en so min soos ek van hom hou en soveel soos ek dink hy's overrated. Maar Appel het hy vas hier 'n goeie game gehad. Jy moet dit vir hom gee. Hy het hom nie laat afsit deur hierdie goed nie. Jy weet, hy het gefokus op die game en hy het dan ook baie goeie dinge gaan druk. So, jy weet, dit kan gedoen word. Dit is dalk baie makliker vir ons gesê as gedaan. Maar Fassie was 'n sprekende voorbeeld, hy het reg gekry. Ons praat gou oor die Griek was. Ek wil kom ons kyk op dit waar die mense toe kom. Daai ons het regtig waar weet dat laasweek amper die helfte van die punte gehad die Pumas gehad het. By die Pumas hulle kom wen net daai inkie met die soos hierdie begin gesê dit moes seer gemaak het. Hierdie ouetjies was baie baie ongelukkig geweest en hulle het 'n punt gehad om te bewys. En so sterk was daai span dit reg te kry om met 'n groot agterstand halftyd om te draai en te wen. Al is dit 'n naalskraap oorwinning geweest. Die feit van die saak is hulle kon daai wedstryd wen. En 'n paar name het vir my uitgestaan daar. En een is Andrew Sergel. Ek weet die Lewis het baie hard probeer om hom te behou daar by hulle. Hy was op leen vir die Lewis. Hoekom is hy terug by die Griekwas? Ek dink hy sou oorsee gegaan. Nee, ek het geen idee nie. Ek is net bly vanuit die integriteit van die kompetisie dat ons daai klas van speler week na week op die veld sien. En dit bring my net, ek wil net vanaf voor ons verder oor die Griekwas praat. Net wil ek ook noem daar, jy weet toe hulle gesê het, luister, die Springbokke word vrygestel vir hulle Karibeker spelers. Dink ek myself, want dit is nou 'n fantastiese inspuiting vir die integriteit van die kompetisie. Deurdat jy kan sê, maar luister hierso, jy sit met 'n speler soos Apollere Fassie en Trevor Nyakane op die veld. Hierdie is nie 'n B-liga onder 21 tyd mors storie nie. Hierdie is klasspelers wat speel. Maar in dieselfde asem dan versteur jy ritmes. Kyk wat met die Bloubulle gebeur het. Jy het hom net gesien. Van 'n stuk wat haker toe geskuif word en glad nie. Dis eintlik onregverdig vir die speler, maar hy kom toe nog glad in die bas op in die lyn staan hy. So dit bring jare weer terug integriteit van die kompetisie as die speler so rondskuif vir 'n ander doel. Maar ja, jy weet, ag ek hou nou nie vir die punt afdryf nie, maar ja, dis maar net dis nou my kop so toe noem ek dit net. Ja, ek hoor jou. En dan die ander ou wat uit vir my gestaan is Lubombalo Dubela. Lubombalo Dubela. Hy is op pad na die Lewis toe. Die Lewis het nou skielik 'n oorvloed goeie nommer 10s daar, lyk dit vir my. Ons wil nou vinnig praat oor wat die Lewis Sam Francis wat daar vir die Pumas uitmekaar het geskop het. Dit lyk hy's 'n belowende speler ook. Maar Dubela het vir my baie goed gespeel. By Griekwas Cameron Hafke het maar weer eens ouder gewoonte 'n 3 gaan druk en nie net laaste pas gevat en oorgekrash nie. Hy moes weet hy het baie goeie drie gedruk gee dit vol. Ek wonder hoe lank is dit voor hy begin URC rugby iewers speel. Al is dit dan nou ook aanvanklik op 'n leen basis. Maar jy weet ek dink nie hy gaan lank wag voor iemand hom bel nie hoor. Regtig, daai ou speel week na week top rugby. Lekker om te sien. Maar jy praat oor van Dubela en weer ek het 'n nota hier gemaak oor die skoppe van die naweek. Nou Griekwas het hierdie game gewen met 3 punte. Hulle het strafskop reg aan die einde, ons weet dit nou. Dubela het 4 uit 6 oorgeskop. Die twee wat hy gemis het was vir 5 skoppe. So hy het 4 punte op die veld gelos.
Lionel Cronje het 3 uit 5 geskop. Hy het ook 2 vir 5 skoppe gemis. So hy het ook 4 punte op die veld gelos. Nou dit is vir my interessant. Want ek wil gaan kyk hoeveel keer het dit hierdie naweek gebeur dat 'n skopper sy span die game gekos het. En die ander uitslae het dit nie regtig begunstig dat jy so 'n berekening kan maak nie, want die wenspan het ver genoeg gewen dat skoppe nie 'n faktor was nie. By hierdie twee ouens het elkeen 4 punte op die veld gelos. Griekwas gewen met 3 punte. So, het Lionel Cronje die saaks gekos? Want Griekwas het ook 4 punte op die veld gelos. Ja. Aan die een kant gaan jy sê nee, hy het nie vir hulle die game gekos nie, want sy twee skoppe het 0 impak gehad, want Griekwas het ook dieselfde hoeveelheid punte misgeskop. Aan die ander kant kan jy sê, we control the controllers. Ons beheer wat ons kan. Ons moet ons beywer vir 100% skoprekord, nê? Soos wat Smith van die Bloubulle gedoen het. Soos wat Matthee van WP gedoen het. Hulle het nie 'n skop gemis nie. So as die saaks van die voorstelling uitgaan, as ons alles oorskop, dat ons hierdie game gewen. Wel, dan kan jy seker so 'n argument uitmaak. So ek wil eintlik hierdie in komende weke kan ons dalk terugkom na dit. En kyk week na week, weet of dit regtig so baie gebeur, word daar nie te veel druk op skoppers geplaas nie. Is 'n mens nie eensydig as jy kyk na die goed? Ek dink dit is een ding om die punte te vergelyk, né, maar jy moet ook onthou die wedstryd kon verander het. So ek bedoel, sê nou maar byvoorbeeld Daniel Correa daar skoppe oorgeskop of Tobela daar skoppe oorgeskop, dan sou die Sharks agtergeloop het, wat ook al, dit sou dalk nie noodwendig met dieselfde resultaat gehad het. Wat ek wel bedoel is wanneer 'n skopper 'n wedstryd kos, is wanneer byvoorbeeld Lionel Cronje 'n skop kan oorsit soos laasweek teen die Lions en dan daarmee die wedstryd kan wen, as jy verstaan wat ek bedoel. Dis wat dit ja, daaroor begin saak. Soos wat Dubele as hy 'n massa skop het teen die Sharks, dan sou hy beter gelyk op gewees. Dis wanneer die skopper regtig 'n verskil maak. Almal maak foute, jy kan dalk 'n moeilike wette baie skyn skop gehad het, wat ook al. Moeilik vir my om die punte te mekaar op te weeg. Die punt is net daai groot big match temperament oomblikke. Dis wanneer die verskil inkom. En daar dink ek het Lionel Correa voorbeeld in die Lions heeltemal te kort geskiet. Ek dink hy gaan aftree en hier is hy nog steeds op die veld. 2 weke na ry. Ja, is interessant. Ek was ook onder die indruk hy's klaar. Maar ja, ek hoor wat jy sê. Wat jy sê maak ook sin, want jy weet as jy gaan kyk, dis nou weer 'n Engelse gesegde is 'n open-ended question, want as jy in die 53ste minuut 'n strafskop mis, jy's voor met 6 punte, nou kan jy scoreboard pressure met 9 punte, nou gaan die opponent se besluitneming gaan geheel en al verander. Ja. En jou nou ook. Maar nou het jy dit nie gereg na 9 punte nie, dis terug by 6. Ewe skielik sit hulle 'n drop goal oor, dis 3 punte, 'n totaal ander wedstryd. So hoor wie sê? Ek hoor wie sê jy is 100% reg. Ek gaan nog steeds hierdie ding naspeel soos aangaan. Want dit is interessant. Dit is baie interessant. Ek voel daar word te veel druk op skoppers gesit. Jy is 100% reg as jy Tobela vas sy strafskop wat hy oorsit aan die einde die game vir Griek was te wen. Dis weer 'n gesprek vir 'n ander dag. Dit is regtig hierdie is baie interessant hoor. Kyk die ding wat ek dink hoekom ek dink is belangrik wat jy daar doen en dit moet aanhou doen. Skoppe wen wedstryde. Ons het dit Saterdag gesien in Durban. Die Springbokke teen Ierland. Dit is wat dit was. Ja. Ek praat nie net van die skepskoppe wat vir Ierland laat wen het nie, maar as dit nie vir Andre die Pollard was wat elke liewe skop oorgesit het, eenou dat gemaak het ons van 16-6 of na 24-16 toe kon weet voorloop. En ons kon daai wedstryd gewen het met skoppe. So skoppe is belangrik. Ek stem saam, is goeie ek hou daarvan dat jy daai statistiek byhou. Hoorie, kom ons gaan aan. Kom ons praat gou oor jou uitelike span. Ek gaan nou met Angus gesels oor die WP gedeelte van daai wedstryd, maar wat het jy gedink van die Cheetahs? Die Cheetahs lyk vir my of hulle vuurwarm is aan die brand hierdie seisoen. Ja, ons lyk skielik goed, nê. Jy weet, ons wil nou nie heeltyd terugverwys na die SA beker nie, maar dalk net so vir 'n laaste keer. Dis asof ons handomkeer verander het. Jy weet, ek dink persoonlik die ouens het besonder hard gewerk in die paar weke tussen die twee kompetisies. En hulle lyk nou, soos jy sê, vlamskerp, maar hier wag vir ons die naweek. Ek sê sy 'n litmus test, maar hier wag vir ons 'n massiewe toets. Ons het ons eerste twee wedstryde by die huis gespeel. Ons eerste wedstryd was met alle respek maar net teen die Griffins. En ons tweede wedstryd was ons halftyd op 10-10. Alraai, toe ons die tweede helfte het ons nou mooi deurgekom. Ek weet dit moet ou nou ook daai plaasvervanger hakers ons daai pelle, daai mannetjies giftig hoor. Maar ja, jy weet
Die span lyk goed. Die span lyk baie baie goed geolie. En Jean-Ray Rudolph het na sy kastanjes van laas week baie mooi kom regmaak. Hy was wit warm. Hy het die vuur daarvoor aangesteek. Eers in hy het sy spoed gewys in sy krag. Ja, hy het weer 'n tipiese Jean-Ray Rudolph middag gehad wat hy die opponent alle hoofbrekers moontlik besorg het. Eers is dan lekker om vir hom te kyk. Ek love it. Ek het vir hom gevra aan die perskonferensie na die tyd, wat presies dink hy die Aspries ekskursie wat hy gehad het vir hom en vir Victor? Seker kette of wat se verskil het dit gemaak? En hy sê daar geleer van druk, jy weet, en ek weet nie vir daai perskonferensie gekyk het nie, maar spesifiek het hy sê op URC vlak is daar nie 'n plek vir foute maak nie. Waar die Currie-beker is dit baie minder druk byvoorbeeld en hy het geleer om daai volgende stappie te neem om daai tipe spel te kan lewer en hy kan voel dat dit 'n verskil gemaak het in sy spel en dit presies die waarheid wat hy daar gesê het. Dit was my interessant om te hoor dat hy daaroor gedink het. Maar ek wat my gepla het van die Cheetahs is dat hulle gesukkel in die scrums in daai eerste helfte nou. Ja, ons het. Ons het gesukkel, dit is asof die ritme nie vir my lekker daar was nie. Ek sal heeltemal sê dis groeipyne nie, want dit is nie asof jy weet, dis nie ons nie skielik drie veranderinge aangebring en daar's 'n nuwe speler gekontrakteer en dit gaan ons dalk 2 maande vat om die scrum weer op 'n balans te kry. Dit is nie die geval nie. Ek dink ou moet dalk maar vir WP krediet. Hulle het ons onder druk gesit en dit het gewys. Ek meen dit is immers WP te wie ons gespeel het. Jy gaan moet weet wat jy doen. Of jy kan maar buk vir jou houer. En gelukkig het ons na halftyd die dinge, jy weet, toe kry ons ritme en toe begin dinge beter gaan en alraai, toe gaan druk ons nou mooi drie en ons wet op die ou end gerieflik genoeg. Maar jy is 100% reg. Ons was die eerste helfte ek het net gevoel daar was my parallel met die Griquas game deurdat die ouens aangehou glo het hulle self. Hulle het nie ander goed probeer nie. Hulle het nie gesien oor die ons sonder druk voor, kom ons begin nou 'n paar balle ekstra harde wat ons hier sou. Hulle het gehou by die plan en dit het gewerk. So daar moet ook krediet weer vir hulle gaan. Isak van die Westhuizen het ook gesê gedien daai perskonferensie dat wat hy halftyd vir die spelers gesê het was hulle laat WP toe om die pas in die wedstryd te bepaal. Dat die WP die hele tyd die wedstryd probeer stadiger maak en die Cheetahs het dit probeer vinniger maak, maar die WP het dit beter reggekry. Tweede helfte het dit omgedraai. Die Vrystaat kon hulle stempel op die wedstryd afdruk en toe jy weer sien dit was 10-10 en die volgende oomblik was dit 27-10 en John Dawson het ook gesê nee wat dit is 'n groot terugslag en hulle het gesukkel en met John Luke wat heel in die begin van die wedstryd al uit was. Die WP was heeltemal ontwrig, maar dis nie 'n verskoning, die WP het vir my heeltemal planloos gelyk, nee. Ek bedoel John Dobson is nie gistergebore nie. Vir 'n ou soos hy vir daai span om soos eintlik swak te speel, né? Nee. Nog wel 'n bietjie van 'n bekommernis as jy my vra. Ja, ons moet nou maar wag om te kyk wat Angus sê oor dit, maar vanuit my oogpunt sou ek gedink het, weet as jy MW jy's 24 jaar oud, jy sit en wag eintlik as WP vir jou URC kontrak aanbied. Hier is vir jou 'n Currie-beker seisoen om vir jou kontrak los te speel. Ja, yes, ek weet nie, ek sou deur 'n muur gehardloop het vir dit. En dis asof dit vir my ontbreek. Daai vuur en vlam is nie daar nie. En dit maak nie vir my sin nie. Dit maak soos in glad nie vir my sin nie. As jy nou byvoorbeeld na die Leeus gaan kyk, waar jy met soortgelyke spelers sit. Hulle gryp nou hulle geleenthede met albei hande aan. So dis my ek sê kultuurverskil nie, maar definitief 'n verskil in benadering tot die kyk. Verseker. Ja, 'n bietjie wie op aarde is Vernon Paulo. Maar kyk, hy het dan met die wêreld in brand gespeel in daai tweede helfte. Ja. Nee, hy is vrek sterk. Nee, ek wil ook bietjie gaan kyk waar het hy vandaan gekom? Maar jess, jy weet daai eerste drie wat hy gedruk het wat hy so afgeskil het van die loskram af. Dit was daarom Joseph Dweba uitgeknip met sy krag wat hy so oorbars. Hy is onkeerbaar. So nee, dit was baie lekker om te sien. Jy weet dit is ook geruststellend om te weet jy het daai klas van speler wat vir jou die game kan kom ontknoop as dit nodig is van die bank af. So ja, nee, hy's natuurlik nog jonk en 'n nuwe naam, so ons sal maar sien hoe dit vir hom gaan. Maar vir nou gaan dit goed en is lekker om te sien. Die twee stutte wat die Cheetahs opgestuur het op in die tweede helfte, wie is hulle? Nee, jy vra my ook vas, weet dit is alles spelers wat nou deur die systems begin kom. Daar's baie nuwe name, maar wat ek van hou is dat daai spelers is nie uit die diepte uit. Wel weer eens, ons sal nou sien op Loftus die naweek wat gaan aan, maar dis 'n perd van 'n ander kleur. Maar jy weet, al wil ek nie te ver vooruit kyk nie, maar
vir nou werk dinge. 'N Ander ding en weer waar ons ook nog nie getoets is nie, is op skramskaal. Nou ons het vir Roan Pienaar gehad tot onlangs toe, so wel as ons op skramskaal getoets was, het ons geslaag of ons was net nooit daar getoets nie, want as jy moet werk om ons daar te toets nie. Nou ek het so 'n gevoel met die intelligensie van die Bloubulle se afrigtingspan, gaan hulle dit definitief verteken. Verseker gaan hulle. En jy weet, dit is 'n kritieke kanaal om nie die mas in op te kom. As jy vanuit die Bloubulle se oogpunt kyk, hulle val aan. Alraai. As hulle ons 9 kan neutraliseer vir groot dele van die kyk op verdediging, het ons probleme. Want ewe skielik kommit jy jou 10, jou 12 moet nou inkom om daai kanaal ook te cover. Ander gapings gaan oop. Ou storie, maar dit werk. So ons sal nou sien. Jy weet, ek wil nou nie doemprofeet wees nie, maar dat ons op 9 getoets gaan word is onverwendbaar. En dit gaan waarskynlik hierdie naweek gebeur. So ons sal sien hoe dit daar gaan. Ek wil met jou praat oor wat jy dink gaan die naweek gebeur, maar ek net vinnig met jou praat oor Evan Wenzel. Ons het laasweek ook oor hom gepraat, maar kyk, daai ouetjie beïndruk my elke keer dat hy 'n bal vat. Daai ouetjie, daai ouetjie te toekoms hoor. Ja, daai skoppie wat hy ingesit het vir Daniel Cassendes se 3 vroeg in die game ook, jy weet. Niemand het dit gesien kom nie. Dit het uit niks uitgebeur. Obviously, het Ethan presies geweet wat hy doen en wat hy gaan doen. Maar en obviously Cassendes moes dit ook verwag het want hy het geweet om te chase. Maar niemand anders het soos aan WP se kant, hulle het dit in 100 jaar nie gesien kom nie. Nou vir Ethan Wenzel om in sy tweede Currie-Cup game en iets soos sy 4de eerste rangse wedstryd daai tipe van tricks uit te trek teen weer eens regtig nie 'n swak WP span. Dit getuig van selfvertroue en van skills. Jy weet hy het dit in hom, hy kan hierdie rugby speel. Dis definitief so. Interessant genoeg beide hy en Yuri Matthies, manne wat hierdie Waarsie Cup gekom het, né? Ja, dit is so. Die Waarsie Cup bly maar 'n voedingsbron. Jy weet dit is net so, jy weet ons een senter hier by ons Joosten Nelhoek, ek was toevallig saam met sy pa op universiteit, so kom ek hou hom nog als dop. Sy pa het ook senter gespeel, maar net nie Simlas nie. Joosten Nelhoek is net so 'n speler wat net so gemaklik is in provinsiale rugby as wat hy in sy Simla tryd was, want hy's nou klaar. Maar jy weet, dit was nie vir hom dat hy uit plek uit gevoel het nie. En Ethan Wenzel is 'n absolute carbon copy daarvan. Hy kom op die veld en hy doen sit en hy weet presies. Reg, kom ons praat oor die naweek se wedstryd, die groot op, die Bulle teen die Vrystaat hier op Loftus. Ek gaan Vrydag of Donderdag gaan ek daar na Loftus toe gaan ons hoor wie die span is. Dan ek vir Pwe Nomlomo in lewende lywe vir eerste keer ontmoet. Ek is besig om te reël gaan onderhou met hom hè. Maar wat jy nou gesê het is my opvallend en dit het my ook opgeval hoe intelligent die Bulle se afrigters is. Gister met Kennedy Simba onderhou gehad, weet 'n perskonferensie. Dan is dit uit die boks uit nou. Jy het 'n paar keer vir my en laasweek ook gesê, ken jy die Simba veral het 'n ongelooflike rugby brein hom. Maar ek moet jou sê Pibo Nomlomo beïndruk my elke keer as ek hom hoor praat en selfs wanneer ek met hom praat. Hy het 'n kop op sy skouers. Hy verstaan van rugby. En sommer graag het hom wil onder dat jy dat mense kan verstaan, weet hom beter kan leer ken en weet waar kom hy vandaan want hy's so 'n heeltemal onbekende faktor. Ja, nee, dit is so. Jy weet maar dit is weer eens, jy weet, ou wil nou nie elke liewe keer wat daar oor die Bloubulle gepraat word wil jy nou nie noodwendig Jake White se naam inbring. Maar partykeer is dit onverwendbaar om sy naam in te bring. Jake White het vertroue in hom. Om hom daar te sit en sê luister hierso, hier is die bus. Hier is die sleutels, hier is die stuurwiel, hy's vol petrol ry. En hy maak 'n goeie job af van ja, hulle het nou die naweek. OK, hulle het nou tussen al ons tekens net 50 teen die Griffins opgesit. Nou, as 'n ou realisties is, hulle moes eintlik meer opgesit het. Maar alraai, hulle voorry was ontwrig met posisionele skuwe en spelers wat eintlik maar hulle moet nou speel. So, jy weet, dit het die Bloubulle as jy ek of jou maklik 30 punte gekos vandag. Maklik. Hulle kon ook 80 teen die Griffins opgesit. So, ou moet dit dalk net 'n perspektief sien. Ek is dalk dieselfde asem is ek dalk onnodig krities teenoor hulle het nog steeds 52 punte opgesit wat vrek baie is. Maar kom ons kyk hier naweek. Dit gaan 'n heavyweight fight wees en ek wil nou nie die vergelyking tref met die Springbokke Ierland game, maar daar's tog vir my dalk een raakpunt en dit is weer eens intelligensie op aanval. Die Ierland het vir my by tye baie meer intelligent aangeval as die Springbokke het. Ek wil my verstout om te sê
dat op sigwaarde is dit moontlik dat die Bloubulle intelligenter gaan aanval as ons. En dit kan ons onder druk sit en dit kan ons onder druk hou. So ek hoop uiteraard nie so nie. Maar kom ons kyk, jy moet krediet gee waar toe kom. Bloubulle speel goeie rak. En dat hulle speel hierdie naweek by die huis. Ons het nou twee games by die huis gehad. Ons moet seker iewers begin travel, so laat ons dit nou maar begin doen en klaar kry. Groot game. Groot game hoor. Maar ons tyd raak 'n bietjie min, maar kom ons praat gou-gou oor die Pumas. En daar as jy nou praat van niemand het iets sien kom nie, niemand het dit sien kom nie. Daai ongelooflike losing wat hulle op die lyf geloop, veral na hulle laaste week gewen het in die Griek was in Kimberley, né? Wat dink jy het verkeerd geloop daarso? En weer ek het voor ons gepraat het te kyk ek daai game, jy weet sy die vloei vir die wedstryd amper en dit was net 'n tsunami gewees. Dit is nie asof die Pumas ooit in die game was vroeg dat hulle dit gehou het tot op 'n halfuur en toe gaan dinge verkeerd nie. Dit het sommer van die afskop af was dit net maar net die leeu. Dit is baie moeilik om te sê wat fout gegaan het. Ek dink onervarenheid, want ons het al vir mekaar gesê as jy gaan kyk na die squad wat hulle het, daar's nie baie ervare spelers daar nie. 'n Clinton Swart kan die spelers ook net so lank by mekaar hou. Jy weet dan begin die krake, dan het hulle nie eens meer krake nie, dan spuit die water aan. En dis wat gebeur het. En dis die probleem wat die Pumas het. Hulle kan nie hulle squad vir 2-3 jaar by mekaar hou en dan sukses maak soos wat hulle in 2022 reg gekry het. Hulle sit nou met 'n probleem. Hulle sit met 'n klomp vars spelers, klomp groen spelers daar, groentjies amper. En dit het gewys die naam. So vir hulle gaan dit hulle gaan moet terugkom met 'n helse slag hierdie naweek wat kom. Hulle gaan moet regtig ek weet nie, hulle gaan moet 'n Griekwas op hulle self trek en 'n absolute ommekeer maak. Of hulle dit gaan regkry, wil ek maar eers sien. Ons sal sien. Dis 'n interessante kompetisie. Maar Saterdag het alles wat verkeerd kon gaan het. Regtig waar. Jy weet die Leeu's as jy net kyk na hulle skopper 11 uit 13 oorgeskop. Weet, dit laat die telling ook dat hulle miskien ons so klein bietjie groter lyk like as wat dit was. Hy kon op 'n ander dag nog 7 punte op die veld gelos draai. Dit sou nog steeds 'n losing gewees het. So skrap eintlik wat ek sopas gesê het. Daar was net een span op die veld. Nou moet nou nie gaan na Strooihal en so weer gryp. Dinge het nie reg gegaan nie en hulle gaan dit moet regstel. Die moeilike ding vir die Pumas nou is nie as hulle nou teen die Griffons gaan speel en nou kan hulle kans om net weer hulle dinge reg te kry. Dan gaan hulle sommer Durban toe moet gaan en teen die Sharks gaan speel in Durban. Dit gaan maar 'n taai vraag wees daai. Ja, jy weet dit is hoe baie het nie verander nie, jy weet. Hulle het laas jaar met hulle semifinaal teen die Sharks in Durban gaan speel. En voor die game was daar vir my nooit 'n vraag oor wie daai game sou wees nie. Ek het met hulle president Barry van Rensburg in die week vir hom 'n e-mail gestuur. En vir my woorde aan hom was all will be well. Alles gaan reg wees. Hulle gaan daai game wen, as jy vir my 'n vraag hoor. Hulle het ook. Nou is ons net in die daaropvolgende seisoen. En ek is bevrees. Ek kan nie op hierdie stadium sien hoe die Pumas 'n uitslag gaan haal in Durban nie. Veral na hierdie naweek se verloor wat die Saaks gehad het, hulle gaan op hulle eie been. Die bordjies nou definitief wil verhaal. Want die Saaks is 0 uit 2. Kan jy dink as die Saaks 0 uit 3 gaan? Die druk wat op daai afrigtingspan gaan wees. So die Saaks gaan nie, hulle gaan nie hierdie een laat gly nie, vergeet daarvan. En ja, wel ons fokus hier nou op hulle, nie ons fokus op die Pumas, maar dit is hulle opponent. So ja, interessant, moeilik. Paul na die Sharks se URC, jy weet hulle het dan die Challenge Cup gewen en alles, maar dis 'n troostprys. Spyt my saak is die kompetisie wat regtig vir my saak maak, die URC. Die Sharks het baie swak gedoen. Hulle wil graag 'n bietjie 'n paar punte bewys en die onder lyk dit nie goed nie. Net in 2 minute vinnig. Die Griffons. Ek moet sê teen die Bulle, hulle het wel 'n hengspak slaap die lyf geloop, maar hulle het ook nooit gaan lê nie, né? Hulle het geweet hulle kan nie wen nie. Hulle het 'n paar baie elementêre foute gemaak, eerste duikslae gemis en daai tipe goed. Maar ons het alles gegee. Hulle het niks op die veld gelos nie. Hulle het gegaan en hulle het geweet dit is 'n groot geleentheid. En wat my interessant was, daar's meer blou bil ondersteuners op die paviljoene gewees wat daar Griffons ondersteuners was. Dit moet maar moeilik wees, né? Maar jy gee die ouens krediet. Hulle het nooit opgegee nie. Ja, nee, Griffons moet jy krediet gee. Hulle hou nie op speel nie. Hulle is game vir die game, as jy verstaan wat ek bedoel. Maar ja, jy weet dit is moeilik. Die helfte van dit is al 'n ou grappie in die Vrystaat. Die helfte van welkom skree vir die Bloubulle en die ander helfte skree vir die Cheetahs. Dit is so.
En dit is ongelukkige feit. Daar is nie baie Griffins ondersteuners daar nie, want ag, die span het nie daai pedigree deur die jare nou al opgebou nie. So dit is ongelukkig so, jy weet, jy kan dit nie wegredeneer nie. Maar ja, net om by die game weer te kom, hulle het nie opgehou speel nie. En gee dit vir hulle. Hulle weet, soos jy sê, hulle weet voor hulle siel, hulle het geen kans gehad met Blou-Blit. Nul. Al was dit by die huis. Maar hulle het besluit, hulle sal uitgaan en niks op haar veld los nie. En as hulle moet bloei, sal hulle bloei. So gee vir daai krediet. Maak elke oomblik spesiaal in jou lewe. Word deel van die Koopkrag familie. Bederf jouself en jou geliefdes by enige van meer as 5000 winkels landwyd en ontvang elke feesseisoen geld terug in jou sak. Koopkrag. Dis nie 'n kaart nie, dis 'n leefstyl. Right, dit is nou Renan, hy het ons sy wysheid gedeel mee, maar dis nou tyd om te gesels met Angus, soos ek beloof het. Angus, wat gaan aan daar by die WP? Die manne lyk vir my heeltemal of hulle nie 'n plan het nie. Nou. Manne sonder planne. Hey, how's it MW? Ja, dis nogal 'n bietjie kommerwekkend as jy mens kyk na die track record van die afgelope paar jare. Ek dink die laaste keer toe die WP 'n play-off gemaak het was 2018 toe hulle die finaal verloor teen die Sharks op Nieuweland, so dis nogal 'n tydjie. Voor die URC daar nog in super rugby se tyd. En dis wel 'n paar maar jare gewees vir die WP. So dis bietjie kommerwekkend, maar ek het hoekom met Renan gesels nog voor dit en ek het hom gesê dat ek voel dat Double hy approach dit baie verkeerd. Ek dink hy approach dit meer as 'n ontwikkeling kompetisie nou. Nuwe ouens in te bring en dit gaan seker help met die Stormers vorentoe. Ek meen daar was nog 'n paar goeie jare vir ons gewees natuurlik in URC. En hy het nou ook oor gepraat 'n tydjie terug om te sê dit is nie meer wat dit was nie, maar ek dink die Karibbeeker moet bietjie meer gerespekteer word. Speel die beste manne nog steeds wat beskikbaar is. Ek dink hy het dit gedoen nie. Ouens soos Warwick het nie gespeel nie. Is net as 'n voorbeeld natuurlik wat beskikbaar was. So ek weet die ouens hulle begin op prep vir URC wat dit bietjie moeilik maak want nou die Karibbeeker finaal is op dieselfde dag wat die URC begin. So die ouens moet nou hulle resources so juggle. Hulle moet nou kyk wie kan ons speel? Wie gaan ons myn ouens wees vir die URC? Wie gaan most likely die backup ouens wees in 'n Karibbeeker speel? So ek dink is meer 'n juggling act. Maar dieselfde asem, mense nog steeds nou nie die brand seer maak om week is nou 2 weke nou, maar week in en week uit te verloor, you know. So ek dink meer die approach van Dobbo om die jong ouens te kies en ek sê jong ouens in terme van dis as 'n paar ouens wat uit klub rugby het kom kry geleentheid vir hulle natuurlik, maar en dieselfde asem, as 'n ouens is wat beter is en is in jou squad, hoekom gebruik jy hulle dit nie vir hulle nie? So ek dink net dat miskien moet hulle net kyk om te sê okay, kom ons speel die eerste 3, 4, 5 weke die sterkste span, kry 'n paar solid punte op die lak, dan kan ons sê okay, ons bring miskien 'n paar klap ouens in, miskien teen die Griffins of you know what I mean. So ek dink net die benadering is bietjie verkeerd van die WP af. Ek dink wat ek nou en ek het hierdie ook baie gesê, maar ek het baie met Jake gepraat hierdie jaar. Die uitdagings wat hierdie ouens het, ek dink seker die WP presies is die uitdaging. Die spelers moet 8 weke aaneenvolgend rus sonder onderbreking. Die oomblik as hy een wedstryd speel, is dit na 7 weke begin die 8 weke van voor af tel. Dit beteken as hy sê beste spelers soos Galant en daai manne Warwick hulle wil reg hê vir die URC of beskikbaar hê vir die URC, kan hulle nie speel in hierdie periode nie. Hulle moet 2 maande, 8 weke rus voor die tyd. En ek dink dit het baie daarmee te doen. Ek weet dis 'n definitiewe feit by die Bulls dat dit so is, en ek kan nie sien dat dit anders gaan wees by die WP nie. Ja, dis die een ding natuurlik ons het wag gewonder gaan na Karibbeeker wees hierdie jaar. Ek het persoonlik gedink dit gaan nie gebeur nie en hulle het uiteindelik tot 'n vergelyking gekom, tot 'n ooreenkoms gekom. Maar dis waar te sê, ek het nie daaraan gedink dat jy weet ouens soos Warwick en Blomme daai manne wat gewoonlik sou gespeel het in die Karibbeeker in vroeë jare as ek nou sê toe dinge nog normaal was in die Super Rugby daar toe het nou jy weet vanaf Augustus tot einde Oktober was daai hele home and away stretch. Maar dinge het baie verander. Die Karibbeeker het in 'n manier se glans verloor en is jammer om dit te sê, maar dis die waarheid. Let's be rustieke baard, dis maar weer 'n waarheid om kap. Maar tog weer eens, ek gaan terug na respecting the brand. You know, jy wil hê dat die WP moet geken word as 'n span wat eers kan play-offs haal en 'n wen teen die Griffins miskien kry en nou en dan gelukskoot teen die Sharks of
die Griquas strike, you know. Ek meen hulle het nou vir Griquas dink 7 games in 'n ry in die Karibeke verloor teen die Griquas. Dis net as 'n voorbeeld. Hulle het nou al ja, dis stat, you know, dis 'n feit. Hulle het vir die eerste keer, ek dink dit was verlede jaar of die jaar voor dit, vir die eerste keer in oor 130 jaar teen die Griquas in Kaapstad verloor. En dit sê baie. Dit sê baie van die kompetisie. Ek dink die laaste span wat nog Griquas kon geklop het was nog op Nieuweland gewees in 2018. Ja, 2018, 2019. So dis nou al 'n tydjie terug al. Maar dit wys net weer eens dat die ouens wat beskikbaar is vir die Karibebeker is nie jou kaliber ouens wat jy gehad het destyds. Ek meen destyds het ek Karibebeker gekyk en het ouens soos Abismark en Pat Lambie en Juan de Jong en Pio Aplon en Eben Etzebeth. Dit was sulke manne wat gespeel het en dit was Springbokke, dit was groot name. Maar nou vanaf 2014 toe sê hulle okay, die Springbokke gaan nie meer deel wees in die kompetisie nie. En dat het aangehou tot en met die COVID period wat bietjie weird was natuurlik. Maar net hulle asem en ek dink dat die feit dat dinge verander het met die timeline met die URC wat ingekom het oor die hele September tot en met sê Maart, nie Maart, die Mei, Junie, Julie, dat het alles verander. So jy het nie meer daai super rugby tot en met sê miskien begin Augustus, laat Julie, dan begin jou Karibebeker saam met die Championship tot einde Oktober toe nie. Daai hele timeline is verby. So dit maak het weer eens moeilik en myself herhaal nou maar om die resources te juggle en nog steeds so beste te kan hou vir preparation. Wil ek jou in die Karibebeker speel, dan kom URC en as hy nie beskikbaar nie. Die ou man of 8 weke is, so wat nou. Hmm. En dit tel vir almal nie vir die WP nie. Nou die Bullet nou 2-2 gewen. En hulle het vir ons kom klop hier in die Kaap wat maar baie min gebeur. So ja, dit is bietjie worrying dink ek dat dat ons nie die kwaliteit het in daai diepte wat ons altyd dink ons het. Ek dink dis die ander punt wat ek wil aanraak is dat ons het nou soos ek sê 'n paar klap ouens kans gegee, maar ek dink ook in dieselfde asem dit was dalk bietjie te vroeg gewees en ek dink daar's wel genoeg ouens in die squad wat baie min game time gekry het in die URC wat ook kon gespeel het en nie hulle kans gehad het in die eerste twee games nie. Dit is belangrik wat jy aangeraak het daar. Onthou ons het nou 'n 12 maande seisoen en Darwin Super Rugby was dit nie so gewees nie. Die ouens het altyd 'n breek gehad oor Desember, Januarie, dan hulle weer begin regmaak vir die Super Rugby. Dit was altyd 'n nou met die ouens uitaanwys. Dis hoekom hulle nou hierdie verpligte rusperiodes moet inbring om seker te maak die spelers brand uit nie. En dis een van die groot probleme wat daar was hoekom daar amper nie 'n Karibebeker was nie, né? As jy's oor hierdie wat die spelers sou moet rus. So ja, dis 'n uitdaging. So maar almal het maar dieselfde uitdagings soos jy gesê het. Ek dink die WP het 'n probleem in die sin van hulle wil diepte bou, maar hulle het nie die diepte nie. En dis 'n vraag wat ek wil vra hierso. Gepraat nou van diepte bou. Hoekom is Dobbo die Karibebeker afrigter? Dit maak nie vir my sin nie. Ja, goeie vraag eintlik. Dink verlede seisoen het hy oorgevat na Jerome, ek dink sy naam was, kan nie sy naam nou nie, maar die vorige afrigter, Parwater is, my bad. En Dobbo se filosofie was, hy wil dieselfde spelpatroon van die Stormers by die WP gebruik. So hy wil die ouens deurbring. So kom dit by URC en ou soos miskien Keko Morabe wat nou en Yuri Matee en Haimano wat nog gespeel het die Nesta Tigers byvoorbeeld. Hulle kom in die stelsel. Is hier 'n nuwe stelsel, 'n nuwe calls en daai tipe dinge. Dit is altyd dieselfde. Maar in dieselfde asem as direk keer van rugby, ek kan nog steeds iemand anders kry om af te rig, soos Rassie gedoen het met Jack. Sê okay, hier's die game plan, implement hom. Ek is in die agtergrond en hy hoef nie die hands-on coach te wees vir altyd span en nie. So miskien weer eens, hy wil tog miskien daai bond met die spelers bou. Dit is een ding, maar dieselfde asem te wat te koste vir die Karibebeker. Ja, kyk wat die Bulle gedoen het. Daai Pewe en Nomlomo ingebring, hulle het vir Kennedy Timba op die agterlyn Werner Kreef voor en dan John Tito verdediging. Die Lewis het Wessel Roo en kan nie al is naam onthou nie. Hulle is almal die Sharks het vir JP Petersen ingebring. Dieselfde idee. Ek weet byvoorbeeld ek Sondag na die wedstryd teen die Griffins met PW wou praat, moes ek eers wag want hy was op die foon met Jake gewees. Hy moes eers rapporteer wat daar gebeur het, né? Dit het my soveel woorde gesê. So Jake is miskien nie in beheer van die Karibebeker span nie, maar hy is definitief in beheer van die Karibebeker spel. Hy is after all die direkteur van rugby, né? So dis 'n interessante een vir my daai. Hoe kom ons praat nou oor die wedstryd? Weet laasweek se wedstryd die Bulls het wel gewen. Ons het daaroor gepraat. Die Bulls het hulle gewoonlik aan die slaap raak hier na 20 minute of na laaste 20 minute gehad, die WP kon terugkom, maar vir my was daai 'n waterpolo wedstryd. Dit was nie 'n rugby wedstryd nie. Ek bedoel, van enige kant toe gegaan het. Jy weet daar was daar rond geswem, hulle het nie hardloop nie.
Maar die naweek teen die Vrystaat het ek meer verwag van hulle, né? Ek bedoel John Duke het daai 3 gedruk, was 'n baie goeie 3, Yuri Matthees as jy nou genoem het, daai skoppie wat hy gemaak het. En toe kry hy seer en toe kom die WP se hele wedstrydplan van die spore af. John Dobbert na die tyd gesê ook ja, dat hulle baie geaffekteer. Sin nie verskoning nie, bla die bla die bla. Feit my saak is, hulle het planloos gelyk, soos afkoop hoenders en die Vrystaat het hulle eenvoudig van die veld af gespeel. En tog het hulle kans gehad om terug te kom in die wedstryd in. Ek dink op stadium was hulle 10 punte agter op die aanval. Ek dink die bal verloor of 'n strafskop afgestaan. Dis klein dingetjies, maar selfs met die Springbokke die nou die naweek, ons het dit gesien in baie ander wedstryde, jy wil Junior Bokke ook, hulle was binne hoeveel punte met Argentinië, kon nie afrond die 3 aan die ander kant. En is daai klein tipe margins wat vir jou lelike kos by einde van die dag en vir jou agter sit in 'n wedstryd in. Ek het eintlik geweet die Vrystaat gaan wen. Ek het te veel hoop gehad na daai Bulls wedstryd hê. Alhoewel jy sê dit was bietjie moeilik met die toestande teen die Bulls. Maar dis hele awesome. Die Bulls het kom toer. Die storm is al altyd se WP het geoefen in hierdie weer. Hulle moet gewoon wees aan hierdie tipe kondisies. En die Bulls wat gewoond is aan droë kondisies het hier gekom en kom wen. You know, en dieselfde met die Vrystaat. Ja, die ouens het opgegaan. Hulle het nou hier geoefen in nattigheid. En ek sal dink Vrystaat is nou hierdie span wat almal maar as almal se second team natuurlik, myne ook tot op 'n mate in die Karibeker en maar ek sal dink as 'n WP span met ouens soos Willie Engelbreg, Angelo Davids, ouens wat URC gespeel, ouens wat Champions Cup gespeel het, soos Yuri Matthee wat die vorige week se kop kon oorkry nie. Hulle het tog meer ervaring as hierdie ouens in die Vrystaat en wat my SA Cup speel en nou Karibeker dat hulle myn kompetisie is en natuurlik die Challenge Cup, sorry. So ek dink dat hierdie ouens hulle behoort beter te kan doen en dit is weer eens net 'n bewys gewees dat selfs met die toer van die storm, selfs met die storm se seisoen dat hulle wil alles forceer in hulle spel en hulle het nog steeds nie geleer en dit maak my baie bekommerd. Ja, dis 'n goeie punt wat jy maak daar. En nou wat my interessant was, eerste helfte die BP die scrums oorheers. Tweede helfte was hulle nêrens gewees nie, né? Die Vrystaat het met hulle nuwe voorry opgekom. Daai hakertjie van hulle wat se naam Vernon Palo genade met daai ou te veel energie en daar die WP nog al swaar begin leef in die skrams ook nou en die Vrystaat het beheer geneem van die wedstryd in die tweede helfte. Dit is vir my 'n baie interessante ding wat my opgeval het. Was 10 elk na halftyd. Volgende oomblik hulle uit vir tussen 27-10. Jy kom nie terug van so ding af nie so maklik. Nie in Bloemfontein in elk geval. Kyk, toe Hawies dit is oorgevat het, toe maak ek 'n joke, toe sê ek dis nou die maties se span wat nou 'n reunie het in Bloemfontein, toe hy al die maties manne opgevat het en Werno Palos nog een het hom hier gesien speel, uit my baie baie impres en ek het gedink miskien gaan WP vir hom oprap en kyk wat gebeur. Maar dit is kommerwekkend hier nou, as mens kyk na die WP soveel nie, maar die storm is die laaste paar jaar, ons fondasie was nog steeds behalwe nou ons mooi rugby speel en als dit fondasie nog voor was altyd solid geweest met ouens soos Kitsie en Brokkie en daai tipe manne. Maar dit is vir my bietjie worrying as die next generation net in die Vrystaat kan perform in 'n Karibeker. So dit was nogal baie kommerwekkend geweest. Maar credit aan die Cheetahs. Hulle is 'n baie moeilike span om te klop in Blooms, even these days in Super Rugby en het nie sommer reg gegaan om punte gaan vat. Jy het gewerk vir daai punte as jy dit gekry het. So hulle is maar 'n moeilike span by die huis. Hulle die Griffins vorige week ding 14-3 in hulle gedruk wat nog 'n groot telling was. Dink iets soos 88-0 of iets soos dit. So dit is nou nie te skokkend dat die WP verloor het. Ek dink net in die manier hoe verloor het is my bietjie disappointing. Ja, hulle het daai ek weet nie veggees gehad en daardie tyd het Willie Engelbreg ook vir my maar redelik kwaad gelyk. Hulle het hom gevra, weet was dit 'n probleem met die WP, was dit klein goedjies? Toe sê hy dit was klein goedjies, individuele spelers wat droog gemaak het. En hy was toch al baie opset, want daar word nog gevolg sê, wat denk jy, Willie, antwoord jy die vraag? Dis is vir hulle geweet het, so what is coming. As 'n paar manne wat sekerlik 'n paar ekstra rond is om daai stadium gehardloop het hierdie week, is jy my vraag. Definitief, definitief. Maar kyk, 2 of 0-2 in die Karibeker is nou nie 'n trend smashie, maar jy wil jouself in 'n posisie kry waar jy nou kom in 'n seisoen, het miskien nou 'n paar games gewen, nou kom dit in die laaste 2 rondes en jy moet nou hoop dat die Bulls klop die Sharks want die Sharks is op jou hakke of jy kort die Pumas om vir jou guns te doen teen Griquas, daai tipe dinge. Jy het nie dit nodig. Jy wil jou eie destiny bepaal. En as dinge nou gaan soos dit nou gaan, gaan ons ons eie destiny bepaal. Die ander mense gaan dit vir ons bepaal want ons doen onsself geen gunste nie.
En weer eens, dis my 'n kommer. So ek dink dat Dabo moet talbeke kyk na hoe hy dinge benader. Ek is 'n groot fan van hom natuurlik. Een van my favorite coaches daar buite, maar soos hy self gesê het, hy's nie die beste coachie, hy's nie die beste tactician nie, maar hy weet hoe om die beste uit ouens te kry en ek dink hy moet nou dit begin doen want ek sien nie die beste hierdie ouens uit nie. Alraai, hierdie naweek Sondagmiddag 3:00 op Welkom. Ons het laasweek gesien in die Bulle hoe lyk daai stadion. Ja, jy gaan daar definitief vir 'n paar Grassburns huis toe kom, maak geen fout nie. Dink jy nie weer Peter Kahn sien die Griffins? Kyk, as ons 'n kans het, wil ek weet jy. Kyk, die Griffins het 'n vrag spelers verloor. Een van my vriende is 'n laker, Chadley Wen. Ek dink hy sal baie geniet om teen sy ou span te speel. Hy destyds nog saam met Edel van der Merwe vir die WP, dink Disa span of Select 15, een van daai klein WP spannetjies gespeel. So hy kom nou al 'n tydjie aan, hy is omtrent 2 jaar jonger as ek. Maar ek dink daarmee die Griffins gaan 'n probleem wees. Hulle gaan vir so 'n fight gee, maar ek dink daar moet ons eerste wen kry hierdie naweek. As ons nie doen nie, dan kan ons maar die Karibbeeker afskryf vir 2024. Ja, ja nee, ek ook maak eintlik net 'n grap. Natuurlik gaan hulle wen. Die vraag is maar net ons het gesien hierdie week daarby teen die Bulle het sommer chop chop hulle 4 punte gekry, hulle bonuspunt gekry en 4-3 gedruk en hulle bonuspunt gekry en toe skakel hulle af. Maar die Lewis het toe hulle die Pumas op die grond het, in steede van afskakel, toe trap hulle daai petrol, né? Toe maak hulle daai ding klaar. Dis 'n baie winnende spannetjie daai van die Lewis. So ek sien nogal uit na hierdie ene. Maar ja, soos ek sê, wat ek regtig uitsien na hierdie naweek is die Bulle teen die Cheetahs daar op Loftus. Ek gaan kyk. Ek kan nie wag vir daai nie. Wat dink jy gaan gebeur? Net vir interessantheid sal wees. Dis 'n baie moeilike vraag. As ek kyk na die Bulle sover hierdie seisoen, is my net twee rondes natuurlik, maar goeie spel gelewer, 'n moeilike of harde wen in die Kaap gekry onder of ja, in moeilike omstandighede. Die beste teen die Griffins speel hier, maar ek dink ook weer eens is maar net 'n mentaliteit ding het nou jouself gesaai die WP gaan klop terug in die noorde in kan jy sê bereisie natuurlik al daai kan gespeel. En jou 4-3 gekry vinnig en soos jy gister gesê het, ek dink as jy voel as 'n job well done, jy kry jou bonuspunt gekry is ver voor. Jy gaan nie sommer alles gee nie en ek dink dis maar net 'n natuurlike ding en ek dink vir die Vrystaat hulle het nou 'n goeie wen gehad, albei teen ons en die Griffins natuurlik ook. So hulle het 'n goeie begin ook. En die Vrystaat het nog hulle neiging om histories van die laaste paar jaar om die Bulle te geklop op belofte. Jy weet nie hoekom nie. En vice versa. So ek weet nie. Ek kan hy vraag beantwoord nie. Ek is bietjie on the fence on this. Sê of my moes vir as dit geld op 'n game gaan ek sê nee, dankie, ek gaan met geld vir myself hou. Of by ander games het, want ek weet eerlikwaar vir wie om te kies. Maar soos ek altyd maar doen, as dit kom by sulke besluite, dan gaan ek maar vir die tuisspan. Ek sal sê die Bulle met sê 3 of 5 punte, maar dit gaan nou 'n opwindende game wees. Dink dit gaan baie 3 gedruk word en ek dink die Bulle gaan dit net in huis toe vat. Ja. Ja, ek dink wat daardie Bulle op bietjie gevang het. Hulle was 'n instruksie gegee om vir Jan Hendrik Wessels in te bring op stit van die Bokke af. Toe was hulle vir Jacques van Rooyen wat 'n stit is op Baker gaan speel wat hy nog nooit gedoen het nie. Hy kon die bal in die lynste aangooi om sy lewe te red nie. Maar 'n goeie stit, maar nou, so, dit is 'n bietjie ontwrigtend geweest. Ek dink dat daarop se gaan die Bulle weer terug wees waar hulle wil wees. So nou wonderig hoor hoe lyk die span. Ek dink die Bulle gaan hom vat. Ek dink gaan baie taai wees soos jy tereg gesê het. Natuurlik na Makaba. Ek weet dit invryf daar vir jou. Sien by ons, né? Ek weet dit is 'n seer punt vir jou. Maar ja, hy het opgewonde oor hom. As lank liewe Sasha het dit tot right. Maar ek is nog steeds opset oor name se besluit, maar okay, it is what it is. Ja, ek dink hy gaan goed doen hierso. Dit is 'n ander om kyk hoe doen Gumede, né? Wat in die Sharks gekom het. Ja, nee, wat ek dink dis goed, weet jy. Maar dit enkies, dankie, dit was lekker man. Altyd lekker met jou te gesels. Nee, dis plesier MB man. Altyd 'n voorreg, ek geniet dit baie om met jou te chat en ja, ons praat binnekort weer. Herbal Iceman Cooling Gel. The secret player on the rugby field. Oh, that's enough from Angus, or the province woes. Somebody who's the opposite of feeling woeful. It's Clinton. I haven't seen him that happy in quite a while after Friday night's demolishing of the Pumas by his favourite team, the Lions. So how's it, Clinton? Hi, Enver. Yeah, always great chatting to you. And yeah, especially when the team is doing what they're doing at the moment. So yeah, you're right. After a disappointing end to the year, I see where we just missed out on the knockouts, this has been a breath of fresh air from the Currie Cup side. I mean, when we beat the Sharks,
the week before. I still said to you last week, let's not celebrate too soon. We just beat them. Let's see what happens. Hopefully they're gonna, like start showing, and that's exactly what happened this time. You know what? Something doesn't add up for me. You know, if I was a conspiracy theorist, you know, I'd raise my eyebrows and add to the following. The Lions won against the Sharks in Durban, but barely. And that was a weaker Shark side than the one that played against the Griquas this weekend without all their Springboks. Those Sharks lost with the Springboks against Griquas. The Pumas beat the Griquas last week by a score that was almost double what the Pumas scored. And then they go and lose to the Lions, like I said, who barely squeaked by the Sharks. And they lose it by not just a comfortable score, but an absolute demolishing. That doesn't make any sense to me. No one saw this coming. No, absolutely not. That's why when you and I spoke last week, and I said we're facing a fired up Puma side in Nelspruit, and we know what Jimmy Stonehouse is capable of, and I still said he must be licking his lips for the Lions because we scraped it against the Sharks, and my goodness, the Lions, I haven't seen a game where they've actually started this well in ages, and everything just seemed to work for them. They were just, everything was ticking. This brand new fly half that they've brought in, well, he's come through the ranks as well, and we still spoke about the cupboard of fly halves that are bare. Well, he has a name to be mentioned, Sam Francis. I mean, yeah, what a game he had. I mean, he scored 30 points. He played like a guy that's been in the, rugby arena for years. He played with such a maturity. Scored 30 points, man of the match. So everything just seemed to click for them against the Pumas. Yeah, so it was very delightful to see this. I mean, I was looking at some stats earlier tonight as well, and just every aspect of the game. I mean, we were dominating in our set pieces. We had more turnovers than them. We had far more ball carries. I think we had like 560 something running meters compared to their 260. So everything was being ticked. All the boxes were being ticked. So when I said to you last week as well that will these coaches be able to deliver after they haven't really done so, I'm starting to believe they can now. So Mzwakhe Nkosi, Wesselrooy doing the forwards, and then Wynand, I forget his name, the surname again. Wynand Ellis doing the backs and the skills. My goodness, they've got something working. Well, St. Francis, I haven't heard the name before, but apparently it was a junior Springbok and everything. And I was joking with Rian this morning about the Griquas, the fly off Lebobola Dubela, who's also on the way to the line. So from going from a fairly bare cupboard, you've got an overfull cupboard suddenly. You've got Kate Volliter now, you've got Sanele Nwamba who can still play, you've got St. Francis now, you've got Lebobola Dubela coming. And I'm sure there's a couple of other flyoffs, you know, lurking around Ellis Park somewhere. So that doesn't seem to be a problem anymore. No, not at all. Yeah, it was actually quite worrying when we heard that Jordan was leaving and Johnny Lombard is just not firing on all cylinders. And like I mentioned to you last week as well, if they really got into trouble, they could probably push on Zonda du Plessis' button because he's quite a good number 10 and a number 12. But they would probably use him more 12 than 10. But like you say, I mean, now suddenly that fly half cupboard is looking good. So you're going to have a guy like Dubela Blitzbok coming into the Lions, and Kate Volliter is now signed full time. And I Yeah. wonder who's going to get time to play. Who's going to be the preferred candidate? Probably Volliter now because he's a more senior player. Yeah, I would imagine. They'll probably also go like horses for courses type of thing and see what type of opposition we're gonna play and what type of game plan. But Adubela might probably be looked at more in the URC because he's gonna stay with the Griquas till this Currie Cup's over. And there's people that are saying that that would be a perfect fit with him at 10. And Sanelli at 9, although Sanelli has been a star at 10. But so Dubela will probably be more of your number 10 in the URC, but a dynamic, explosive running number 10 like Pretoors, like Andre Pretorius, that kind of number 10. So yeah, they've actually got a lot, they're spoiled for choice now. But like you said, Kate Volliter, they'll probably, after a long-term injury, they'll use him in the Currie Cup. And as time goes by and he might be elevated to URC, but I think they're well covered now for both competitions. Well, that bodes well. I mean, we know we've in the previous conversations we had many discussions about the fact that they have to rest for 8 weeks consecutively and everything else.
But things seem to be clicking nicely for the Lions. One thing though, and it's not a bad thing, it's a fantastic thing, but it's still a thing that might affect the Lions in the URC, is the fact that so many of them are now suddenly in the Springbok squad. And by that, I'm simply meaning that their rest period that they were supposed to be taking now is now interrupted. So when it comes to the URC, they might not necessarily be available. Like Quan Horn and the likes, they might have to sit out for a while. That's an interesting conundrum we discovered this afternoon. Yeah, it's a bit of a bittersweet situation, yeah, because we over the moon that Rassie and the national selectors have finally started recognizing Lions players again after a very long period. I can't even recall if we had any after the Ackermann era, you know, Springboks. There might have been one or two that joined a training camp but not selected to play. So yeah, now suddenly you're looking at about seven or eight of them that are in Rassie's sights. Three of them on the bench this week against Portugal. We know Sanele is recovering from concussion. He could come into contention when we play in the UK at the end of the year. And yeah, I mean, it's so you're happy for them, but then you're also saying to yourself, my goodness, you don't want to lose momentum starting in the URC. You want those guys to come in. But let's hope it all pans out well. Let's hope the Currie Cup goes well. And even if those guys are lost to the Springboks, or let's say lost to the Lions and gained by the Springboks, that we'll have enough depth to start the season. Oh, that's the whole idea. I think we are on this year's Currie Cup specifically, is to build that depth that we're talking about. But you know, the Lions have now managed to get two wins on the road. One of a record score, like I said, unbelievable. I didn't watch much of that game. When you started getting excited, I ran to the TV and watched. So I missed a lot of it. Tell me what happened. How did they play? What made them win this game by such a large margin? What did they do differently compared to the Sharks, for example, last week? Well, against the Sharks, they were employing like a running game, but it wasn't really, it might not have, you know, materialized 100% like they wanted to. So I think their aim going into this Currie Cup was to spread it wide, which is the Lions' DNA. So it almost clicked against the Sharks, but then it suddenly clicked against the Pumas. And I mean, you very seldom see a Puma side coached by Stonehouse that is outgunned and outplayed like this on their home ground. So, like I was saying earlier, everything just clicked. Their set pieces are working. Obviously, we all know that if your set pieces are firing on all cylinders, you can launch great attacks from it, whether it be in the lineouts or the scrums. And that's exactly what happened. We're dominating our lineouts. We're getting quick, fast ball. The number nine that's playing now for the Lions, Nico Steyn, there again, there's depth. I mean, you've got Sanele Nahamba, who's a recognized number nine. You've got Morne van der Berg, who's now been chosen for the Springboks, and he's also a brilliant quick number nine. And then you've got Nico Steyn lurking, you know, that's coming through the junior ranks. And having his service to the back line or to the fly off in the back line was sublime. So it's actually almost been like a seamless transition from what they tried to do in the URC and what they're doing now. But yeah, they were ticking their boxes in the set pieces, and obviously their back line, they've got dangerous players in that back line, and their passes were sticking. And yeah, they were beating defenders. And so I think it was just all around a brilliant display, and they just completely outgunned and outplayed the Pumas. Well, I said after the match, I don't want to be in that dressing room with Jimmy Stonehouse after that match. I can just imagine the words that have been, I don't want to call it words, but you know, the thunderbolts of lightning flying around that dressing room. Were the Pumas bad, or were the Lions good, or was it a little bit of both? It is probably a little bit of both, because you can't be that good against the Griquas in 1 week and then suddenly all bad the next week. I think it was just a case of the Lions just had their number in this game, and everything the Pumas are trying to do, and the Lions just had, you know, did one thing better. So I don't think, look, the Lions played out of their skins and they were just brilliant, but I don't think the Pumas are that bad. I just think they were, you can only play what you're allowed to play. And I think the Lions were like restricting them, and the Lions' defense, their attack was sublime. I mean, they scored 10 tries, but their defense was on point. So they were like snuffing out all the Pumas' attacking, you know, moves. So the Pumas obviously had good running meters and they scored three good tries, but the Lions were, you know, halting them in their attacks close to the line. So everything was working. A lot of times in the past, the Lions would be brilliant on attack and then they would be suspect on defense. But this time they've
seem to have found that balance in both URC and Curry Cup. We can run from any angle on the field, but we'll also put you down in the first tackle. Mm. So, yeah, I also would not want to be in that change room because, I mean, Stonehouse is a great chap to chat to. And, I mean, his players love him. I was joking this afternoon about the province guys having to do some extra laps of the stadium as punishment. I'm sure those guys have been running up and down the hills in Nelspruit for a while now as punishment, I'm sure. But tell me, Raps Mokswane, 3 tries. No? That guy seems to be on the bubble, on the rise, yeah? Yeah, no, absolutely. I mean, Raps, we all know from his Cheetahs days, that's a try-scoring machine. I remember when he played for the Cheetahs in, I think it was Super 14 then. Pro 14. My mind's still back with Super Rugby. Mm. Pro 14, he was a top try scorer in one or two seasons. He is electrifyingly quick. You give that guy space, few people will stop him. And then Tapio Mafura, the new signing for the Lions, that also came from the Cheetahs now. So you got the one in the left wing, you got one in the right wing, and both of them, when I looked at these stats, had the most line breaks. So you get the balls for them, they will score. But yes, Raps Mokswane is brilliant. He's a good signing, and I'm glad he's with the Lions, and now the same with Tapiwa. So we've got some very exciting backline players there. No. Tell me one thing. When a team, jumps out of the starting blocks like this, the question is always, are they peaking too soon? And to play this kind of game, it would be normal and be human to have a bit of complacency start to creep in because we were so good and we did so well. And this week they're playing against the Griquas at Ellis Park. So that's not going to be a walk in the park, no pun intended. It's going to be a difficult one. And they're going to have to overcome this kind of a mindset. Don't you agree? Do you think there's a danger of maybe either having peaked too soon or being a little bit too complacent, too happy with their performance? Yeah, I think the coaches are going to have quite a bit of work there because you've got a lot of youngsters in the side. And especially if you're that young and you've got this big victory, you tend to... maybe think, yo, we've arrived. And they're going to have to just like bring them down to earth and say, guys, we've celebrated this game's in the past. We're facing a formidable side in Griquas. We all know what they're capable of. And even if it's in Johannesburg, like you say, it's not a given. The Lions are going to have to come out firing again. They're going to have to do it all over again. And yeah, I think they just got to keep cool heads. The more senior guys in the side, like Jakob Fasalgu, who is the captain, those guys are going to just have to calm the youngsters down and say, it's a new game. It's a different ball game altogether. And yeah, I don't know if it's a case of they've peaked too soon, but I think they've like now displayed to us what they're capable of. They're going to need to know that every week is a start from scratch. And yeah, they've got to give their all in the next one. Look, if they can walk away with a resounding victory against the Griquas, then I think they'll be serious contenders in this competition, even though it's still early. But yeah. Yeah, it's one thing to do that well, and it's another thing to maintain it and sustain it. That's going to be a challenge, like you said, for the coaches. But these coaches seem to be, up for the job. Interesting thing about this, the format of this tournament is that they play the other teams in their pool twice, and then they play one of the other teams in the other pool once, which means they're playing the Griquas, and immediately after that, they're playing the Sharks again, and then they play the Pumas again. Yes. So they're going to have to, the Sharks are going to be out for blood. The Griquas have something to prove after, losing to Pumas that badly and then beating this Springbok-laden Sharks team. I'm interested to see how this weekend's going to go. Any predictions from your side? Just to come back to that before I give a prediction, you're 100% right. They're playing each other so close, apart, that the Griquas are going to come out bang for blood after what happened to them. The Pumas are going to be like fired up to try and revenge what just happened. So like you say, it was a massive victory, but it's one thing getting those kind of victories. It's another thing maintaining it. So they've got to be able to do this week after week, not win 75-21. That was like a once-off, but they're going to have to week in and week out perform like this to be serious contenders. But yeah, prediction at Ellis Park, I think the Lions have got belief. They've definitely got a spring in their step. There's a little bit here and there after the Sharks, but I think after this one, they've got a spring in their step. So I think if they tick all their boxes and they remain calm, they'll take the Griquas. And the other games, I'm not sure. Hey, it's
We'll have to see what happens in those. It's too Yeah, tough no, to you call. can't predict that. That's way too far ahead. The point is just that it's so close upon each other, close on each other. You know, the Sharks were at Kings Park, now suddenly they're at Ellis Park, and we just played the Pumas in Nelspruit, and now suddenly they're at Ellis Park again. And like you said, to face the Pumas out for revenge is going to be a different ball game altogether. I mean, these games will be a very big test of character for both the coaching and the players. We will really see once we've got through this group of games, whether this team has really turned the corner, whether they've really found their mojo. We'll know that. If they can come through these and have a few victories along the way, home and away, then we know at least that these youngsters have matured and the coaches have found their groove. But yeah, it's always like you said before, you haven't heard me this happy. And for me, there's nothing nicer than an Alliance team that's on fire. But yeah, we've got to remain calm and collected and just know that every game is a new challenge. Don't get ahead of yourself. There we go. Never. Tell me of the other teams in the competition, who's standing out for you? Who looks to be your biggest competition, you would say? Well, Cheetahs, they Cheetahs are playing well. I mean, obviously they annihilated the Griffins. The Griffins unfortunately look like one of those ones that are going to just give away points or where teams are going to collect from them. So that's not really a true reflection. But I mean, in general, in the two games that the Cheetahs have played, they've done well. The Bulls, I mean, they're looking good. They're definitely looking solid. I think Angus won't be too happy with these Stormers. No. So yeah, that's not going that well. The Sharks are there and thereabouts. So I don't know. I suppose the Bulls and the Cheetahs and the Lions are probably like your three now that are setting the pace. We'll have to see if they can. What will happen at the end of all these cluster of games that are taking place? Well, let's just check. Those are actually the top three teams on the log at the moment. So yeah, spot on. Well done for you. The Lions. Sorry, the Bulls also managed to win their two first games away from home. Now at Loftus this weekend. I think for me, the game of the weekend is going to be the Cheetahs versus the Bulls. Just your thoughts on that quickly. What are you expecting? I know it's not your team, but I know No, you're a no. closet Bulls It's supporter. Come on, let's be honest up Loftus. You always got to give it to them. No, like you said, the Bulls have got two away games and they're always just fired up at Loftus. They just take it up a few notches. That's a fortress. We all know that. So it's going to be close, but I think the Bulls can shade it. I think they can shade that game, to be honest. Just as much as I think the Lions have got two away games. They're back at Ellis Park and they still need to make Ellis Park a fortress. It hasn't quite been the fortress like it was under Ackermann. We've had a few teams beating us at home, but with the self-belief, I believe they can also take that one. Other games, I'm not too sure what's going to happen there. Whoever plays Griffin should win. It's the province playing them, but yeah, okay. I'm going to make a joke now, and I'm going to pay the price for this. But you know, I think they misunderstood the briefing for Ellis Park. But rather than make it the fortress, they made it a jail. So it's so unsafe. Yeah, I know exactly. Yeah. We always say that when we're playing at home, we always say they need to go and defend the den. But yeah, sometimes we get charred in our own den. But we've got to get to that space again where, or that place again where Ellis Park is feared by the opposition. Something I wanted to say, and I never thought I'd say this, but I mean, after the first two rounds, I'm quite excited about the rugby being, you know, put on display. Is exciting. It's exciting to see. I think this thing is early days, but I think this competition is going to get some legs here, and it's going to start drawing attention when these good teams are really starting to play well, and it seems to be a bit of hype building around it. I'm quite excited about it. I thought it was going to be a fizzle like the SA Cup. There was absolutely nothing to that thing. But I think this Currie Cup might just end up delivering more than we expected. You've hit the nail on the head. That's exactly my thoughts. One stage we didn't even know if it was going ahead. They were still trying to squeeze it into the busy schedule and trying to find where we can get it. So we were all like, is it actually even going to happen? And then they were saying, no, it's watered down, but it's everything but that. There's been some brilliant rugby. There's been some young players and senior players that are putting their hands up. It's exciting. It's actually reminiscent of Currie Cup of old, what we're seeing currently. It'll never be the same because you don't have the Springboks playing. And but the For point sure. is, it's not bad rugby. It's not Vodacom Cup No. quality rugby. I think it's No. going to be better than that. I'm excited. I like it. No, for sure. It's gonna be great right to the end. And I think
between those big sides, it's gonna be a close fight to the end to see who's gonna do it. Yeah, But but it's Vincent, thanks exciting. for that. Next up is Philip de Plessis, our Bulls supporter for this week. He's got a lot to say about the coaches. Let's hear what he has to say. Thanks, man. I appreciate it. Maak elke oomblik spesiaal in jou lewe. Word deel van die Koopkrag familie. Bederf jouself en jou geliefdes by enige van meer as 5000 winkels landwyd en ontvang elke feesseisoen geld terug in jou sak. Koopkrag. Dis nie 'n kaart nie, dis 'n leefstyl. Right, dankie vir Clinton vir die news. Nou is dit tyd om te gesels met Philip. Oor sy gunsteling onderwerp in die hele wêreld en dis die blou bulle. Hierdie naweek is dit die bulle teen die Vrystaat en die Cheetahs. Ek sien baie uit, ek gaan daar wees. Jy gaan natuurlik aan die Kaap wees sit en hoop net vir drinkie, dit weg te spoel nie. Hulle Philip, lanklaas met jou gepraat. Baie en weer dankie weer vir die geleentheid. Ja, die Kaap is maar 'n bietjie nat. Ek dink bietjie is 'n bietjie 'n onderskatte woord op die oomblik, maar dit vandag vir die eerste keer omtrent 'n week en 'n half bietjie sonskyn gehad. So maar reën word weer voorspel. So ja, dink maar aan ons hierdie kant en ja, ek's baie jaloers vir jou wat daar op Loftus bietjie die Cheetahs game gaan kyk. Ek dink dit gaan 'n groote wees. Ek dink so. Ons sal nou gesels oor daai ene. Ons moet eers gesels oor wat die Bulle hierdie naweek gedoen het teen die Griffins. Nou, laas jaar het ons verloor teen die Griffins. Kan jy dit oorvertel? In welkom. En natuurlik toe Jake ingegryp daar en die lys is oorgeneem, maar hierdie jaar het hy 'n nuwe man toevertrou met die stuurwiel van die Bulle. Piwe Nomlomo. Ons het niks geweet van hierdie ou voor die toernooi begin het nie, maar die bietjie wat ons nou met hom doen gehad het, ek is baie beïndruk met hom. Jy moet nog oortuig word. Jy het jou bedenkinge. Ja, ag en weer ek weet nou nie veel van sy agtergrond nie. Ek weet hy was sy groot step up wat hy gemaak het was toe hy by die Haie aangestel was as een van hulle assistent afrigters. Maar ek moet sê soos die tendens wat ek tans in die Bulle se spel ook sien wat my baie opgewonde maak is mense kan beslis sien dat in terme van die aanvallende spel wat die span tans wys en iets wat PW ook baie goed doen. Hy was vaardigheidsafrigter by die Haie gewees en hy was toe ook as vaardigheidsafrigter by die Bulle aangestel. Maar mens kan al klaar sy hand al hierdie jaar ook in die URC gesien het en veral nou in die Karibeker en teen die Griffins het ons dit baie pertinent gesien. Die kort vinnige aangeen wat die spelers in kontak probeer wegkry en die balvaardighede oor die algemeen van die spelers lyk baie goed. So ek dink sodra die aanvallende plan eintlik maar 'n bietjie meer uitgestryk word, dan dink ek gaan die Bulle regtig 'n krag wees om mee te ding vir die ander spanne as dit kom by aanval. Ja, interessante ding is ons het nou gesien Kennedy Tsimba, ons gister met hom gepraat en ek het hom 'n bietjie gepols oor sy navorsing en dit is die ding wat hy mee rondgeloop het die laaste tyd. En wat ons vriend Renan ook gesê het, Kennedy het 'n rugby brein soos min en ek kon dit sien ook in daai onderhoud. Hy het gaan oor see gaan, hy gaan kyk hoe speel hulle basketbal, hulle speel hulle sokker, hulle speel Aussie Rules rugby, liga rugby. Hy het by al hierdie ouens gaan kers opsteek om die tipe vaardighede wat hulle op roem te gaan staan en aanleer. En hy sê dit is nog interessant geweest hoeveel die mense belang gestel het in die feit dat omdat Suid-Afrika nou skielik viermalige wêreldkampioene is en hulle wil ook by ons geleer het wat interessant was. En ek dink die kombinasie van Piwe, vaardigheidsafritter en die rugby brein van iemand soos Kennedy, ek dink ons gaan daai vrugte begin sien. Ek dink hierdie Bulle lyk vir my eintlik na 'n baie baie goeie span. Nog nie heeltemal in die kliek nie, maar amper daar. Ja, ek stem heeltemal saam met jou. Ek wil amper half sê een ding wat ook baie wat mense moet onderskat nie van die Bulle se Karibeker span tans. Ek dink is ook 'n klomp ouens wat uitgehonger is vir speeltyd. As ons kyk, meeste van die ouens het nie in die URC kans gekry nie en dis 'n redelike jeugdige span eintlik. Ek meen as mense gaan kyk na Bernard van der Linde wat daar op 9 eintlik na twee wedstryde lyk hy regtig asof hy skerp is. So ek dink met Piwe en Kennedy Tsimba se rugby brein soos wat jy sê, as ons daai nou saamgooi met 'n klomp spelers wat lus is om hulle self te bewys en vir Jake te wys hoor hy hulle moet die volgende is wees wat in die op die veld draf wanneer die groter toernooie begin, dan's ek regtig eintlik opgewonde om te sien in watter rigting die Bulle gaan. Soos jy dit reg gesê het,
dit lyk nog nie asof alles heeltemal klik nie. Hier en daar forceer hulle dinge nog so bietjie en hulle ag en ek het al 'n party van die rugbyprogramme gesien wat van die Nieu-Seelandse aanbieders aanbied en hulle praat altyd van jy moet die bal respekteer as ek dit so kan stel. Nou wat hulle dan basies bedoel is jy moet you have to earn the right to go wide. So met ander woorde, jy moet eers die verdediging mos probeer intrek en dan moet jy hom wyd speel. Waar tans voel dit vir my die bulle probeer hom net bietjie te vinnig wyd vat, so dit gee die verdediging nog daai kans om oor te skuif en die al die gate toe te stop. Maar ek dink sodra hulle gaan snap wat Kennedy en POE vir hulle probeer leer, dan dink ek gaan ons definitief vuurwerke begin sien. Dit is my interessant, die spelers as jy na die span so kyk op papier, maar hier is eintlik 'n sterk span. Ek dink as jy op papier gaan, is dit waarskynlik die sterkste span behalwe nou vir die Sharks span wat laasweek teen die Griek was uitgedraf en ek verstout my om te sê verloor het, maar nou ja, sonder daai klomp Springbokke is hierdie loshande die beste span dink ek op papier. Ek sien nou nie mense ons gaan een alles wen nie, maar ek dink as jy kyk ouens soos Jaco van der Walt en daai manne is al ervare manne, Kobus Wiese wat van South Sharks af gekom het, Janus Christen wat vir Exeter gespeel het in 'n Europese beker finaal, jy weet, ouens wat baie groot rugby al gespeel het en nou speel hulle Currie-beker rugby vir die Bulle. Ek weet is alles eintlik by die oog op om diep te bou vir die URC, maar kom ons begin net oor die spelers vinnig te praat. Die eerste wat ek met jou oor wil praat is, vandag het ons gesien Jan Hendrik Wessels is vir die Springbokke gekies teen Portugal op loskopste en hy het meeste van die afgelope tyd Hakker gespeel. Ek weet hy is ook 'n stit. Maar hy het nie vir my oortuig Saterdag as stit nie. Ek dink nie dit was 'n reuse sukses nie. Wat het jy gedink? Ek stem saam met jou MW. Ek onthou toe hy net by die Bulle ook stit begin speel het, dit ek weet nie, ek was nog nooit regtig oortuig dat hy 'n stit is nie. Mense het dit Saterdag eintlik weer 'n paar keer gesien. Hy's baie geneig om eintlik binne toe te val. Wanneer hy skram, so uit my ek sien hom glad nie as 'n stit nie en ja, ek wil eintlik nie hê die Bulle moet aanhou met daai eksperiment nie. Ek dink hy het nou regtig lank genoeg tyd gehad om in die hakke rol in te groei en hy het nou eintlik hy het eintlik nogals regtig goeie vorm begin kry daar. Hy's meer as 'n in Engels is dit hulle sê 'n capable plaasvervanger vir as Johan Grobler of Akker van der Merwe Mosseer kry dan dis ou obvious dis nou net sy lyn staan ingooi wat nog bietjie werk of verfyning kort as ek dit so kan stel. Maar ek stem saam met jou. Ek dink nie Jan Hendrik Wessels is 'n stit nie. Ja, nee, so ek dink daar is ander meer ervare en capable stitte as 'n Jan Hendrik Wessels. So ek hoop nie hulle neek hom nou rond deur hom nou weer stit te probeer maak nie. Dalk werk, dalk kan daar iemand by die Bokke vir hom in hierdie kort tyd wat hy saam met hom gaan werk op die regte pad kry, maar Jan Hendrik Wessels het my nie beïndruk as 'n stit nie. Ek dink hy moet maar meer fokus op hakker. Ja, ek dink met Akker is hier's baie kompetisie, né? Dis Grobler, dis is Akker. Natuurlik Jan Hendrik het maar min speelkans gekry. Dit lyk asof hy rassie so half 'n gedagte het om van hom 'n baie meer veelsidige voorryspeler te maak. Kan hy Akker gebruik of Stit gebruik? Dis waarskynlik wat vir hom die kopknik gegee het hoekom hy vir Saterdag gaan begin. Maar nou ja, kom ons praat oor die res van die Bulle se pak. Die slotte, ek hou van ons slotpaar. Ek hou van Kobus Wiese. Hy's 'n lekker tawwe, rowwe slot soos 'n bakkies Botha tipe slot. Sintu Madjezi was by die Glasgow Warriors, het in die wêreld die brand gespeel daar en hy's terug by ons, maar ek dink as hulle lyk vir my na 'n redelike goeie kombinasie. Wat was jou indrukke? Ja, en ek moet sê die wat sien toe Iman Jazzy eintlik sy terugkeer na die Bulle toe baie voordelig maak is ek dink hy's 'n onderskatte lynstaanmeester. Ek dink daar was toe hy net by die Cheetahs ook gespeel het en toe hy by die Bulle aangekom het, hy's verskriklik, hy's baie skerp op posisie ingooi in die lynstaan. So ek dink vir die Bulle se diepte daar met 'n Roan Orkie en dan met 'n Sintu wat baie sterk is op die opposisie se ingooi, het ons al klaar daar 'n baie goeie wapen. Maar selfs Kobus Wiese ook, soos jy nou genoem het, dis eintlik daai ou enforcer bakkies Botha tipe slot wat die Bulle in 'n lang tyd nie gehad het nie. So ek's baie opgewonde om te sien hoe Kobus Wiese ook in dit gaan ingroei. En die pluspunt van Kobus ook is soos wat jy tereg verwys het, Pew en Omlomo het ook al in 'n paar van sy onderhoude genoem dat die Bulle wil kyk om meer veelsidige spelers te hê wat in verskillende posisies kan speel. En 'n Kobus Wiese is ook meer as
geskik om op die vaskop flank of wat ook al een van die agterste losvoorspelers te gaan sak. So die Bulle definitief diepte, maar ek stem saam met jou in Sinto en Kobus het die Bulle 'n werkende engine kamer agter die stut is. So nee, dit is definitief 'n positief. Ja, jy het gepraat van die agterste los trio. Die naweek het ons gehad vir Nemo, vir Nizam Kar en vir Janus Kirsten en vir Mpile Gumede. Ek jou vertel, dis 'n gedigte los trio daai en natuurlik Janus Kirsten kan ook slot speel. Hy het al slot gespeel vir die Bulle die afgelope ruk. Ja, nee, definitief. Ek meen daai wat Comerie sit in die Griffins so half hier, ek wil net nie sê op die vleuel weggekruip het nie, maar hy het eintlik gewys hoe gevaarlik hy kan wees as hy bietjie spasie het om met die bal te kan hardloop, amper soos wat die Bulke met 'n Quagga Smit doen. Wat hulle hom half ook bietjie op die kantlyn los dat hy op van die agterspelers kan afhardloop en 'n vinnige kort aangee met 'n binne gaping wat dalk oop gaan, kan hy regtig destruktief wees. So ek dink op los trio gewys is die Bulle ook redelik nog veilig. Is dit interessant. Ek wonder met Marcel Coetse wat eintlik vir die hele ruk van die jaar sien nou uit was of hulle dalk sal beplan om hom later terug te bring, alhoewel ek dink ek het sy naam gesien in die Karibeker groep nie. So dis ook 'n ervare man wat kan terugkom en dan is ek ook baie opgewonde om te kyk wat Namakaba wat van die WP af gekom het by die Bulle kan doen, want hy van wat ek van hom gesien het by die WP, hy lyk amper soos 'n uit en uit, soos wat hulle sal sê 'n fetcher tipe speler wat vir jou die losballe gaan wen. So hopelik is sy beserings kan die Bulle hom help daarmee dat hy langer op die veld kan bly. Maar ja, ek dink op die Bulle het eintlik soos wat jy gesê het, op papier het hulle eintlik 'n regte een van die sterkste spanne in die Karibeker. Ja, dit is baie interessant ou Angus, hy het lank krokodiltrane oor naam wat besluit het om te waai by die Stormers. Hy reken hy het 'n groot fout gemaak. Nie omdat hy Bulle toe gaan nie, maar om op hierdie oomblik weg te gaan by die Stormers, want omdat Dion vir die soort van aan die einde van sy loopbaan te staan. En hy was soort van beskou as die kroonprins om oor te neem by Dion, maar hy was so baie beseer, hy het so min speelkans gekry. En ek seker die Bulle het maar 'n aanbod gemaak wat jy nie kon weier nie. Maar ek sê, een se dood is die ander se brood, né? So ek is baie opgewonde oor wat moet sê. Ons praat oor 'n skakelpaar. Jy het nou genoem Bernard van der Linde. Ek onthou daai wedstryd teen Lyon, daai eerste een in die eerste keer wat ons speel het die kampioenskap, die Loftus wat ons Lyon so gemaklik afgedraf het en toe neer na 'n lekker pak slag gekry het in die eindste Lyon in Frankryk. Maar daar Bernard van der Linde my eerste keer sy my oog gevang. Maar hy vlieg ook maar lekker in die skare weer van Zak Burger en Keegan Johannes en natuurlik Embrace Papier, né? Dink jy hy het 'n toekoms by Bulle as 'n skrumskakel? Dink jy hier is sy kans om sy merk te maak, sy claim af te steek? Ja, ek dink hierdie is regtig sy kans en sover in die eerste twee wedstryde het hy eintlik gewys hy verdien om nog deel van die Bulle se groep te wees. Ek het hom al redelik begin volg. Ek onthou, ek dink dit was 2019 of so gewees wat hy by Hoërskool Menlo Park was toe hulle daai jaar die wat was dit die verseker beker gewen het. Toe het ek al gesien hierdie ouetjie is besig om baie goeie vordering te maak. En saam met Tikkies ook. Hy was een van die hoe kan mens nou sê hoofspelers gewees in Tikkies se oorwinning en van die Waasdi Cup in 20 wat was dit 2022 toe hulle vir Maties hierso in Stellenbosch getroof het. Toe was hy een van die instrumentele spelers gewees wat dit bewerkstellig het. So ja, ek het nog heeltyd eintlik 'n hoë aansien van Bernard van der Linde. Ek dink hy's regtig 'n baie skerp speler. Hy's ook nie hy's glad nie bang om op die verdediging sy kant ook te bring nie. So ja, ek dink beslis Bernard van der Linde sal hoe kan ek dit sê 'n meer as bruikbare speler vir die Bulle wees as hulle hom in die groep kan hou. Dan op die laaskakel, dit was Jaco van der Walt gewees wat nou begin het. Dis net ek hoop nie hy is beseer dat hy net daai een helfte gespeel het nie. Dit was my eintlik snaaks gewees. Ek sou hom eintlik bietjie langer wou gesien speel het, maar dalk het hulle maar besluit om hom te rus vir Vrydag se wedstryd wat nou kom, omdat dit 'n baie kort week vir die Bulle gaan wees voordat hulle nou weer moet speel. Dalk het die afrigters maar daai tyd gedink die wedstryd is seker klaar gewen, so hulle kan nou maar eintlik van die hoof ouens rus. Maar ja, ek dink Jaco en Bernard moet mekaar dalk nog klein bietjie probeer vind. Ek dink hoe langer hulle gaan saam speel, hoe beter gaan hulle mekaar begin verstaan. Maar die potensiaal is daar vir 'n goeie skakelpaar en wat Bernard van der Linde net om weer terug te kom na hom toe, wat hy vir my baie goed kan doen is hou bietjie dop van afskoppe af.
Hy kan met sy linker en met sy regter voet skop. So waar die ander span baie keer sê nou hulle skop na die regterkantste hoekie toe. As die bulle daarso 'n fase opsit in plaas van wat hy met sy regter voet bo-oor hulle slotte moet probeer skop wat dan eintlik 'n ligskop word, hy draai eenvoudig net sy lyf om en met sy linker voet kry hy dan 'n verder skoplyn af wat hy dan basies die bal op die 10 meter halflyn uitskop. So daai veelsidigheid om met albei voete te kan skop maak van hom eintlik 'n baie gevaarlike speler wat die bulle in moeilike situasies definitief uit die moeilikheid uit sal kan kry. Ek bly terug omdat ek julle gesê het hy speel nou voor Zak Burgers. Zak Burgers is op die bank nou. Dis ook vir my 'n insiggewende ding gewees. Ja, nee, ek wonder of dit maar dalk 'n geval kan wees van dat die bulle dalk maar half voel dat om vir Zak in die tweede helfte op te bring dalk 'n bietjie meer ervaring na die span toe bring. Dalk in 'n manier om daai insinkings wat hulle in die tweede helfte beleef half tot 'n mate te probeer teenwerk. Dit het nou nog nie so goed gewerk nie. Maar soos wat jy sê, vir 'n Bernard van der Linde om voor 'n Zak Burger te speel, dit kan dalk iets sê of die bulle probeer dalk maar net soos wat hulle met Embrous papier en eintlik ook maar Zak Burger want kyk in Johannes het ook nie so baie wedstryde vir die bulle begin in die jaar sien nie wat hulle dalk maar vir 'n skramskakel twee wedstryde gee om te begin en dan ry hulle. Maar ja, soos wat jy sê dit kan dalk 'n prentjie skets van Bernard van der Linde wat bo Zak Burger begin. Net vinnig, ek het nou net terug gaan na die haker posisie toe. Ek en jy het sonder gepraat hieroor. Die eksperiment van Jacques van Rooyen op haker was 'n totale mislukking, maar ek dink dis op hulle afgedwing deur die feit dat hulle moes vir Jan Hendrik speelkans gee op stit wat eintlik Jacques van Rooyen se posisie is. Maar nou, jy het vir my 'n paar vrae gevra daar oor ander Tiaan Lange. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, en weer soos wat ek verstaan, soos wat jy ook vir PW gevra het na die onderhoud, na Sondag se wedstryd, het hy ook nou aangedui dat Tiaan Lange beseer was en daarom nie oorweeg was om te speel nie. Wat ja, dit maak my eintlik bekommer dat hoe is die bulle se diepte op Hakker dan nou eintlik as een van die plaasvervangers Hakker seer kry, nou moet jy skielik met 'n stit op Hakker gaan speel. Ja, ek dink die eksperiment met Jacques van Rooyen het ongelukkig bietjie geflop. Daar was drie lynstaande gewees en hy het al drie skeef ingegooi. So dis ek weet nie wat hulle plan daar was nie, want ek verstaan dat jy veelsidige spelers in jou span wil hê, maar sekerlik moet daai veelsidige spelers ook die basiese dinge van elke posisie kan doen. Nou as jy 'n ou opbring om Hakker te speel, maar al drie lynstaande wat hy moet ingooi, gooi hy skeef in. Ek wil amper sê op hierdie vlak van rugby is dit onverskoonbaar om sulke tipe foute te maak. Wat sou gebeur het as hierdie nou eintlik 'n baie belangrike wedstryd was teen 'n sterker span en nou het hulle dit probeer en dan backfire dit nou bietjie op hulle. So dankie, dit was die Griffins met alle respek gesê, maar ek hoop nie hulle probeer weer sulke tipe tricks nie. Ek dink jy praat van diepte nou. Kom ons dink net gou daaroor. Jy het vir Groblaar daar, jy het vir Akker daar, jy het vir Jan Hendrik daar, jy het vir Joe van Sail daar en dan jy vir Tiaan Lange. Ek kan nie dink aan enigiemand anders uit die vyf uit. Nou drie uit daai vyf mag hy speel nie. Twee van hulle is by Springbokke en Akker is op die verpligte rus. So jy het net vir Joe van Sail en Tiaan Lange. Maar dit is vyf wakers, maar jy kan net twee speel want outomaties word die diepte getoets. Die Springbokke en ek almal al die franchises het maar hierdie selfde tipe probleem, né? Ek kan eerlikwaar nie nou dink aan nog 'n haker wat daar by die bulle rondswerf nie. So ek dink dis maar waarskynlik wat daar gebeur het. As dit nie vir Jan Hendrik was wat op stit moes gaan speel het nie, het hy waarskynlik op haker gaan speel en Jacques het op stit gespeel en dan was dit nie 'n probleem gewees nie. Maar wonder hoekom het hulle maar dat Jan Hendrik by die lynstaande ingooi nie. Jy weet nie. Nee, presies. En hoekom hulle hom moes, want hulle het hom afgehaal sodat want een van die ander stit het ook opgekom en toe kom Jacques na as haker op. So presies wat jy sê. Plek hulle dan nou maar net vir Jan Hendrik Hakker toe geskuif het en dan nou maar vir Jacques op die kant gehou het vir as iemand sou seer kry. Maar nou dat jy genoem het van jy kan nie aan 'n ander haker dink nie. Ek weet by die juniors is daar 'n John Else. O ja, natuurlik. Hy speel vir die jong bokkies. Ja, ek weet presies. Ek het hom gevra. Ja, so dis hy is definitief ten minste een van die opkomendes wat hulle as daar nou weer nood is dat hulle hom eerder maar sal intrek as wat hulle weer vir Jacques van Rooyen sal probeer. Ja, ons het daarom gepraat op die losgemaal voor die onder 20 wêreldbeker.
Nog gevra hoekom is hy by die bulle? Hy kom ook van die WP af, ek dink hy was een van daai Boekolan skole. Jy's reg. Ja, my ouderdom vang op met my. Kom ons praat nogal oor die res van die agterlyn nou. Ou tielike man wat die oog gevang het, daar's Chris Barend Smit en sy spanmaat, sy sentermaat, die weet nou ooit gedink daai mannetjie gaan so terugkeer maak. Hy het nou regtig nie die maas gekom by die Sharks, maar hier by ons lyk hy nogal lus vir rugby. Hy's vol hardloop. En Chris Warren Smith het regtig waar, hy was die man van die wedstryd. Hy was my nogal 'n openbaring gewees. Nee, beslis, hy was iets wat my nogals baie opgewonde oor hom ook maak, is hy's nie jou tipiese binnesenter. Ek wil nou nie sê Andre Esterhuizen nie, want Andre Esterhuizen is regtig eintlik goed in wat in hy's briljant in wat hy doen. Maar Chris Warren Smith is nie jou tipiese stampkar senter binnesenter eintlik nie. Hy sal probeer nou en dan om ouens fisies aan te vat, maar wat ek hou van hom is hy val baie meer die gapings aan. So hy probeer die spasie half aan te val tussen twee verdedigers en dan terwyl hy die ander een intrek, maak hy half nou 'n spasie aan die buitekant oop vir sy buitesenter. En dis nou presies waar 'n Apiwe Dianti eintlik bitter gevaarlik kan wees, want as hy weer sy vorm kan herwin, voordat hy nou sy skorsing en so gehad het, dan hy's ook 'n baie aanvallende speler met die bal in die hand. Ons het dit nou eintlik klaar tot 'n mate bietjie begin sien, maar ek dink hy vind nog eers bietjie sy voete by die bille. Ek dink nog nie hy's heeltemal waar hy wil wees nie. Maar die feit dat Piwe en Kennedy voel dat buitesenter is 'n plek wat Piwe kan speel, ek dink hulle sien ietsie daar raak wat van hom regtig 'n baie 'n beter speler kan raak. Ek meen by die Bokke toe Apiwe daar gespeel het op die vleuel, sy verdediging was briljant geweest. Hy het 'n paar keer onderskep drie gaan druk. Nou om daai tipe speler op die buitesenter kanaal te hê om daar te verdedig is dit kan 'n meesterskyf vir die Bulle wees. So soos wat Bernard van der Linde en Jaco van der Walt as skakelpaar moet groei, dink ek ook hoe langer Chris Smith en Apiwe Dianti gaan saam speel, hoe meer gevaarliker gaan hulle raak en Chris Smith is ook 'n onbekende tipe faktor want hy hou ook daarvan om van sy skoppies deur te sit wanneer niemand dit verwag nie. So hy het meer as een triek in sy boek as ek dit so kan stel. So ja, ek dink op center lyk like, ek's nuuskierig om te sien waar hierdie skakelpaar gaan en hoe dit sal vergelyk met 'n Harold Foster, David Kriel tipe centerpaar. Ja, natuurlik Cornel Hendricks, die ou man op die bank. Met alle respek teenoor hom, hy het nie 'n slegte wedstryd gehad. Ek gaan nou nie oor die vleuels en heel agters praat nie. Ek dink is 'n goeie kombinasie daar. Sodat Petersen, Strawina Jacobs of Jacobs en Devin Williams. Ek wil weer vinnig praat. Ons het net 'n bietjie min, as 'n min tyd hoor. Ek wil net praat oor wat jy dink van die komende wedstryd, maar die verdediging onder John T. Nou ek en jy het al baie lank gesprekke gehad oor die Bulls se verdediging hierdie jaar. Sien jy enige verbetering onder John T of is dit maar more of the same? Dis moeilik om op hierdie oomblik dit te sê want ons het teen die WP in 'n baie nat wedstryd gespeel wat verdediging uiteraard bietjie moeilik maak want die bal kan enige manier wip. Teen die Griffins is dit ook moeilik om eintlik te sê hoe goed jou verdediging werklik is want ek dink met alle respek weer gesê ek dink nie die Griffins is 'n span wat meeste spanne op die aanval gaan skrik maak nie. Daar was wel die eerste drie wat die Griffins gedruk het, het ek gevoel was bietjie te maklik geweest. Dit was weer 'n geval van hulle het net te maklike speler oop gehad op die buitekant wat reguit deurgehardloop het. Maar ek wil myself verstou deur te sê mens kan sien die ingesteldheid in die spelers op verdediging lyk al klaar bietjie beter. Hulle hou bietjie beter hulle struktuur en ek wil nie sê hulle verdedig bietjie aggressiewer ook nie, maar dis definitief 'n element wat mens kan sien veral onder die voorspelers hier rondom die laasgemale, maar ek weet ook nie, dis dalk maar net Kobus Wiese se temperament wat maar deurkom. Maar ja, soos wat die voorspelers tans verdedig, is dit moeilik vir spanne om die laasgemaal verby ons te kom, maar op die punte lyk ons nog bietjie kwesbaar. So ek wil sê ek sien verbetering, maar ek dink ek sal dit nog so 2-3 wedstryde gee voordat ek presies kan sê of John Tietz se werk besig is om vrugte af te werp. Wel, een van daai 2-3 wedstryde wat jy nou verwys, gaan nou sommer wees teen die Cheetahs wat hierdie jaar lyk of hulle vier waarom is hulle deur arme Griffins afgeslag daar op Bloemfontein Stadion en hulle het natuurlik sommer laas weer vir die WP ook afgedraf. Dit is 'n tawwe een hierdie vir die Bulle wat voor hulle lê. Wat verwag jy? 'n Klipharde stryd MW, ek dink. En die Cheetahs
Yes, wat hulle eintlik so 'n gevaarlike span ook maak is dit voel vir my hulle loop maar nog steeds half rond met daai, soos hulle in Engels al sê, die chip on the shoulder, omdat hulle half voel hulle is die stiefkinders van Saru. So hulle wil teen die groot vier franchises eintlik maar heeltyd 'n punt bewys. So hulle het in elke wedstryd wat hulle teen ons en die ander gaan speel, het hulle half al klaar daai ekstra motivering om bietjie meer in te klim. Maar vat niks van hulle af weg nie. Hulle is regtig eintlik 'n goed afgerigte span. Hulle eerste helfte teen die WP was bietjie so geweest wat hulle nog eers in die wedstryd wou kom, maar toe daai engine eers begin loop het, toe staan nie keer aan hulle nie. Ja, ek sukkel eintlik om swakhede te sien in die Cheetahs. Ek dink as die Bulle regtig vir hulle wil aanvat, eerstens jy gaan by die voorspelers, soos wat dit altyd nou maar die saak is, jy gaan by die voorspelers half of op 'n gelyke voet moet kom of jy gaan hulle moet domineer, maar jy gaan nie kan toelaat dat hulle voorspelers ritme begin vind nie. En dan die een ding wat ek wel gesien het wat die WP net nie lekker kon afrond nie, is die Cheetahs hou van hulle verdedigingsstruktuur op die oomblik. Hulle is redelik, hulle verdedig soos wat die Bokke omtrent so 2-3 jaar terug verdedig het, wat die vleuel is amper half op die buitesenter se kanaal wat hulle baie vinnig opskiet om die bal toe te maak. Nou as jy die bal daar vinnig oor hulle kan kry, dan is jou vleuel en jou buitesenter half amper in 'n oop stuk spasie. So hopelik is dit iets wat die Bulle kan teiken. Ek sou nie 'n rugby kenner nie, so dalk is dit nou maar net hoe die Cheetahs in daai wedstryd verdedig het, iets wat hulle raak gesien het. Maar soos wat ek sê, op die oomblik ek sien nie dat daar enige swak punte pertinent in die Cheetahs se wedstrydplan is nie. So die Bulle gaan regtig 'n opdraande stryd hê en die feit dat die Cheetahs ook as 'n span so lank al saam is, maak dat hulle nou maar bietjie mekaar beter verstaan en dis iets waar die Bulle nog gaan moet opvang. Die Bulle gaan nog eers langer saam as 'n span moet speel. So ja, kom ons kyk. Dit gaan 'n goeie harde wedstryd wees. Hoopelik is dit in ons guns. Voorspelling. Ja. Dis 'n moeilike een. Ja, daai is altyd die moeilike een. Kom ons gaan kyk, dis loftes. Ek dink ongelukkig nie daar gaan baie mense op 'n Vrydagmiddag 5:00 wees nie. Maar dis nog steeds loftes. Ek dink met die afrigters wat ons het, hulle is hulle eerste tuiswedstryd vir die Bulle in die Karibebeker. So kom ons sê Bulle met 5. Ja, dit presies wat ek ook gedink het. So, ja, ek dink is 'n goeie idee. Ek dink die feit dat die tuisveld voordeel is van niks beteken, maar daar gaan niemand wees om te kyk nie, behalwe ons paar ouppies daar in die persboks. Ons sit agter die glas daar, so hulle gaan ons eers hoor skree nie. Nee, ek sien uit daarna. Ek dink dit gaan interessant wees en ek wil altyd beter om op die veld te sit, want dan kan jy baie beter sien hoe die spel, hoe die spanne opgestel word en as op televisie sien jy baie nou, jy mis die meeste van die groter prentjies en so kan stel. Ek hou daarvan dit te sien. Ons sal weer gesels daaroor. So, dankie, dit was lekker geweest man. Ons kan nog 'n hele halfuur gesels. Ons het nou 'n goeie halfuur en meer as 'n halfuur gesels. So, dankie vir jou tyd. Ek weet dit is laat. Waardeer dit. Nee, dankie MW weer eens. Ja, dankie vir die geleentheid. Dankie vir jou kanaal. Dankie vir die saampraat. Dit's regtig lekker. Ons sien uit vir die volgende ene en ja, kom ons kyk wat gebeur hier naweek. Ek kan nie wag nie. Ek moet jou sê. En natuurlik net so van die Osopias, wil ek jy gaan ons gesien teen Portugal met hierdie redelike eksperimentele spannetjie wat ons gekies het, Springbokke. Ja, ek dink die agterlyn was my sterker as wat ek verwag het. Ek het nie verwag dat soos Kurtley Arends en daai klas spelers gaan speel nie. So ek dink dit kan lelik vir die Portugese raak. Die voorspelers, ek kan nie van my uit my kop uit onthou presies wie almal daar is nie, maar ek het gesien Jan Hendrik Wessels is weer op stit. Hy is die loskopstit en dan sit Grobbies en dan Chunu dink ek is die ander stit. Thomas de Tooi, dan Moratsi kaptein, dan RG 5, dan Pepsi op 6, Ben Jason Dixon op 7 en Evan Roos op 8. En dan is Andre Hugo Venter op die bank saam met Chunu en Trevor Nyakane. En Roan Venter van die Lewis, hy is die ander, Roan Venter en Elrie Gelou, is die los flankvervangers. Dan Morley van der Berg, die skramskakel, en dan Sasha en Q&Horn. So Sasha daar is, en Q&Horn is daar, om teken Sasha gaan waarschijnlijk vir Mani vervang, en Q&Horn gaan op die achter gaan. Dit wil ek sien. Ek sou eindelijk vir Sasha wil sien begin het, ek dink hy het rarig, hy verdien meer tyd, ek dink hy het in die tye wat hy op die veld gekom het, het hy gewys, hy kan... Hy is verhoor dinge bestem. Hy lyk asof hy een van daai spelers is wat een keer in 'n lewe tyd omkom. So ja, ek
Maar dis 'n goeie span. Ek dink Portugal gaan dit bietjie moeilik vind. Ja, ek is bekommerd oor Jan Hendrik op Stit. Ek moet jou sê, hy sê stekende rugbyspeler, maar Stit is hy nie. Maar nou ja, Glad nie. Dis 'n gesprek vir 'n ander dag. Herbal Iceman Cooling Gel. The secret player on the rugby field.